en al die goed, te midden van alles, en die reën en die verkeer, gekies het om vanavond te komen, om meer van u te hê en minder van ons. En ek is opgewonden om vanavond te komen en hierdie aand aan u op te dragen, wat die eregas is hier vanavond. En dank je voor jullie span wat hier achter mij staan en voor elke persoon wat hierdie aand net kom dien het, vir hierdie aand kom dien het. Deur die dag het mannen en vrouwen ingekom, by die werk afgevat, wors gebraai, broodjies reg gekry, alles net voor ons koning. En dit maakt mij opgewonden dat ons in een tijd soos die kan leef, waar ons sal saamstaan, want eenheid maak mag. En as ons op die plek kom, dan weet ek vanavond, bring ons ons lofoffers voor u, Here. Daar waar ons nou ons stemme gaan verhef, waar ons u naam gaan groot maak, bid ek, laat het soos een soetgeer sal wees, laat het aannemelik sal wees. En Here, laat hierdie soos een offer sal opgaan naar u toe, vir u om u glorie af te stuur in wonders en tekens vanavond. Want ons kan nie uitgaan in die teenwoordigheid van u onveranderend nie, want dan het ons nie opgedaag self nie, want u is hier en ons eer dit. En dit bid ons in die mooiste naam wat ek ken, in die naam van Jesus. En ons allemaal sê, amen. Kom ons bly nog so oomblik staan, daar is iets wat my gebeur terwyl ek al staan. En as ek hier oor hierdie manne kyk, dan besef ek een ding, in een stadion kan ons uithak. As daar 3 gedruk word, of al word 6 geslaan, dan is jy bereid om kleren, banieren, stemme te verhef, soos ons vanavond verhef het. Maar hoe lyk die applaus vir die koning van koning? Kan ons om vanavond een applaus gee, soos jy nog nooit in jou leven gehoor het, voor ons hierdie aand verder vat? Kom ons gee om net die eer wat om toekom. Dank je, Vader. Dank je. Dank je, Jezus. Dank je, Vader. Wow. Elke keer oortref het ons die stoutste, lieflikste, mooiste verwachtingen. Hoekom moet ons eenmaal een jaar mannen bij elkaar komen en dit doen? Ik denk na vanavond kan ons elke dag so begin lewe, dan kan ons een verskil maak in hierdie land. Kom ons neem ons dit plekke vir oomblik. Dit is vir my wonderlik nou om vir Neville, wat de geestelike vader is van hierdie huis, hy die groep Lewende Woord begin, en vanavond gaan het nie oor Lewende Woord nie, vanavond gaan het oor die Koning van Konings, maar die Koning van Konings gebruik mense met de woord om iets te begin. En ek besef, in die begin van die jaar het ons hier een Kingdom Invasion gehad, so conferentie gehad, en die thema van die conferentie was prepare. Want misschien is het vir jou vreemd, dis jou eerste keer wat jy in so aand kom, maar ek was ook daar. Ek het ook die water so getoets in die kerk, en tot my meisie my een aand gevat het, toe ek in die kerk instap, val allemaal voor, oor, achter, oor, hulle praat snaakse taal, hulle maak wolle makiesies, en toe hardloop ek weg. Ek het allei goed gedoen, en op die ouwe einde kan ek nou net met tranen sê, ons koning kom, dan verander hy iets in jou hart. En hoekom ek het noem, die woord wat ons gekry het na Prol maand was prepare. Hier kom een geestelike oorlog. Nie vleeslike nie, hier kom een geestelike oorlog. En ek dink julle weet en ek weet, dis waar ons is. Ons het nou gaan bid en gesê, Here, as ons weet en nou wat, en soos een penny wat drop uit die hemel uit, die glorie van God wat afkom, hy het nie een uitnodiging nodig nie. Hy doen wat hy wil doen. As hy die vuur laat val hem. As mense lach, laat lachen. Jy kan niks doen nie. Het is nie in jou macht nie, hy het nie uitnodiging nodig. En het val so in ons gees hier so. Forward march. Dis waar ons nou is. Voorwaarts mars. Vanoggend stap Tannie in, sy is 72 jaar oud, maar sy huil. Ek sê, Tannie, Joan, wat gaan aan? Sy sê, Mario, dit gebeur baie min in my leven. Dit is die derde keer in my leven. Die Here maak my wakker en sê vir my, ons moet nou begin march. Die tyd het gekom. Hierdie geestelike oorlogvoering is hier, moet nie meer wacht nie, laat die glorie van God in jou kom, laat hier die anointing kry, laat het met voorin te gaan. En daarom is ek opgewonde, laat ons vanavond mense het, wat God met alles eer, en laat hulle vir ons woord kan bring, laat ons kan luister wat die Here vir ons vanavond, nee, wel baie dankie. Baie lekker om jou hier te hê, en soos die Here op jou hart lê, kom ons steek ons hande uit, en Vader, dankie. Here, dis so eer om oor die jare te kan loop, oor een tydperk van 30 jaar, en net te kan sien hoe een man vasthou aan die woord van God. En te midde van ons op en af, te midde van ons lief en leed, is daar net een keuse. En dis, ons sal nie opgee nie, want dis wat die woord gegee het.
Dank je dat ons vanavond kan horen en dank je dat hierdie lippe gesalf sal word en dat u die prediker sal wees in Jesus naam. Amen. Dank je Nico. Dank je Mario, dank je al die mannen. Ik zit aan, ik sê, Here, waar begin ik? So 2 jaar terug begrawe ik een man en sy dochter van 15 kom en sê, oom, ek wil weet, gaan ek ooit my pa weer sien? So kom vraag jy, sy sê, my pa het nie eindelijk die Here gedien nie. Ek sê vir haar, gisteravond was ek in die hospitaal en ek het jou pa na die Here toe gelei. En die meisie heel onbedaarlik, sê dankie oom. Ek wil net vir elke pa sê, jou kind wil weet as sy by jou graf staan, waar is my pa? As ek en jy die Here dien, kan ons vir ons kinders sê, ek ken die Here. Is nie goed om net aan tafel te bid nie. Jou kind wil weet, ken jy die Here? En dis die begin van oorwinning. Toe Mario vir my sê, deel oor oorwinning, gaan kyk ek in die in NIV, vind jy die woord 39 keer, in die RSV 44 keer. Maar Deuteronomium 20:4 sê, want het is die Here julle God, wat saam met julle trek, en vir julle stryd teen die vyande, om aan julle die oorwinning te gee. Die Here is die een wat die oorwinning gee. Hy sê in 1 Kronieke 18:6, en die Here het Dawid oorwinning gegee, oral waar hy gegaan het. Nie wonderlik dat jy getuienis kan dra, oral waar jy gaan, gee die Here jou oorwinning. Nou Dawid was 'n man na die hart van God, en hy beleef oorwinning, oral waar hy gaan. Maar hoor Dawid se hart, luister na sy gebed, in 1 Kronieke 29 vers 10 tot 12. En Dawid het die Here geloof voor die oë van die hele vergadering. Ek en jy kan voor mense die Here loof en prys. Ons hande opsteek en sê, weet jy, ek dien die Here. En Dawid het gesê, U is geloof die Here God van ons vader Israel, van ewigheid tot ewigheid. Aan U Here kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem, en die majesteit, ja alles in die hemel en op aarde, aan u Here kom toe die koningskap, die selfverhoging as hoof oor alles, en die rykdom en die eer kom u, en u heers, kom u toe, en die heers oor alles, en in die hand is krag en mag, en in die hand is dit, om alles groot en sterk te maak. Dawid was uitverkoop aan die Here. Vir Dawid was die Here sy opstaan en sy gaan slaap. Nou daar is oorwinning in die gees en daar is oorwinning in die vlees. Daar is ook 'n vleeslike, geestelike oorwinning. Die woord sê in Spreuke 21:31, die perd word reggemaak vir die dag van die geveg, maar die oorwinning is deur die Here. Ek wil 'n kort ekstrak vir julle wys van Bakkies. Ek het met hom dit uitgeklaar. And the All Blacks have possession just in Springbok territory, and Coward, oh, it's charged by Border, and Coward holds him back too and gets back and recovers nicely. The ball out and gives South Africa line out throws to one to gain possession. Ooh. Oh, he was held back, was back his bolt of it. Boy, that is not a good look. I got a question. First of all, how did Alan Lewis and Stu Dickinson not see that? Both of them were 5 metres from where it happened. It should be a friend. The first thing, it should be a penalty to the Springboks. So they're going to pay probably to the three at the other end. That's just by the by. But yeah. Yes, and Matfield was caught midfield. Only Habana outside him. Too far away. Jimmy Cowan was holding him back, and Cowan should have been penalised. But the siding commission will have something to say. Daai Sondag, toe sê ek Bakkies, sal jy op die kansel kom sit. Vertel wat het gebeur. Hy sê, ons het groot geword, hard. Amper een oog vir een oog en een tand vir een tand. Maar hy sit op die verhoog en hy sê, ek het leer oorleef op hierdie basis. Maar ek dien nou die Here en ek besef, ek was verkeerd. Die groot man het trane in sy oë. Hy lyk eintlik soos 'n kind. En hy sê vir die gemeente in Suid-Afrika, ek is jammer, ek was verkeerd. Ek is so geleer,
maar ek is verkeerd geleer. Dit was my fenomenaal, om een groot man te zien wat kan huil en sê, ek is verkeerd. Ek wil vir elke pa hier sê, op een dag klap ek my kind boor die bank, want hy lol met sy ma, hy gee sy ma lip. En toe ek hom klap, toe besef ek, hier is een liefdesinstrument. En ek kniel by hom en ek sê, Marcus, papa was verkeerd. Ek is jammer. Hy sê, papa, ek het die klap verdien. Ek sê, ek moes jou badkamer toe gevat het, en ek moes in Engels sê ons, had to take the rod of revelation and apply it to the seat of understanding. Vergewe my. Hy sit sy arms om my nek, hy sê, papa, dankie dat jy bereid is om te erken as jy 'n fout gemaak het. Dit beteken dat ek myself nie in my lewe altyd hoef te regverdig nie. En ek wil kom vanavond en vir julle sê, ek sal die Heer bakkies bota, want hy het 'n vleeslike, geestelike oorwinning behaal. Hy was bereid om te sê, ek maak 'n fout. En daarom glo ek, het hy een van die bekendste rugbyspelers in die wêreld geword, want die Here het hom verhef. Ek wil nog een stukje vir julle wys van 'n vrou met die naam van Heather Donnedin. The 600 meter underway, Heather Donnedin in Minnesota finished second this event a year ago. She was in lane four. And Donnedin is probably going to be your favorite. She actually won the NCAA championships in 2006 in the 800, but she only won one Big Ten championship in the 2 years. Three laps in this event, 600 meters, three times around the 200 meter track here at the Fieldhouse. What a bold move by Fallon. She's looking very confident, and the Penn State runner is just running amazing today. She did win her heat in the 400, but ended up taking fourth overall. That's Fondor moving into the lead, a sophomore from Penn State. Donnedin running second. Donnedin last year scored 23 points for the Golden Gophers in their Big Ten championship, so they're really relying on getting a lot of points from her this weekend, and she's just coming by Fondor now in the home stretch, heading into the bell lap. Donnedin falling down, gets up quickly, but that's going to cost her. Lucky she wasn't injured. Her teammate just went to the front, though, so they may be able to recover from that. And Donnedin is flying down the backstretch. She is catching up. She is going to catch Fondor, and she may catch the leaders. Wow. Wow. She's got fun. This is a gutsy effort by Donnedin. Can't she pull it off? She's moving to third. That is amazing. To fall in his... Jakobus 4 vers 6 sê, maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoedige, maar die nederige gee hy genade. Wat maak jy as jy val? Plus minus 200, 220 meter van die wenpaal af, val sy. Oorwinning beteken om vas te byt. Ek weet nie wat jy deurmaak by die werk nie. Ek weet nie wat jy deurmaak in jou omstandighede nie. Ek dink nie ek is 'n wonderlike man nie. Môre is ek 43 jaar getroud. My vrou moes vasbyt. Ek vra haar of ek 'n slegte man was. Sy sê, jy was te min by die huis om sleg te wees. En partykeer is ons mans te min by die huis. Verlede jaar het ek vir Mario gesê, ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my vrou. Vasbyt, opstaan, deurdruk, moenie moed verloor nie. Hierdie vrou staan op. Sy kan uitval uit die wedren, want sulke dinge gebeur, in jou lewe gaan jy 'n negatiewe beleef. Romeine 8, 28 en 29 sê, en ons weet dit, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ek hou nie daarvan nie, ek hou nie daarvan dat die Here alles laat goede mee, ten goede laat meewerk, maar die nuwe vertaling sê, in vers 29, want die wat hy lang tevore gekies het, het hy ook bestem om gelykvormig te word aan die beeld van sy seun. Ek wil vir elke man hier sê,
daar waar jy werk, het niemand dalk die Here nog ontmoet nie. Jou kinders het die Here nog nie gesien nie, maar sien hulle hom in jou. Kan hulle sê, die man vir wie ek werk, die man wat vir ons werk, dien die Here. Ons sien dit in sy lewe. Sy lewe getuig. Self moes ek met teleurstelling deel in my lewe. Ek was 'n baie maar ouetjie op skool. Kon nie 'n bal vang nie. Kon nie aan balsport deelneem nie. Want die bal slaan my op my neus voor ek hom sien. My oë was swak. Begin oefen met gewigte. En ek was regtig maar. Ek moes swart koffie drink om 'n skaduwee te gooi. Rond dans in die stort om nat te word. Maar ek het besluit, ek gaan nie bly lê nie. 3 keer tweede gekom in 'n SA kampioenskappe. Uiteindelik in 72 gewen. Julle sal nie glo nie, omdat dit vir die ouens was, teen wie ek deelgeneem het, was ek 'n probleem. Toe verklaar hulle my professioneel. En my prysgeld in 72, julle sal dit nie glo nie, was R50. Ek wonder of hulle dit kon spaar. Nou daardie belangstelling het ek verloor. Ons politieke situasie het ons nie toegelaat nie. Vandag oefen ek 3-4 keer 'n week. Die ouens vra vir my, wil jy 'n mooi lyk hê? Ek sê nee, ek wil goed voel tot ek 'n lyk is. Want ek moet myself oppas. Niemand gaan my oppas nie. Niemand gaan jou oppas nie. Oorwinning, kan jy oorwinning kry as jy vanaand hier sit oor verslawing, oor depressie, oor teleurstelling, oor mislukking? Word oorwinning elke dag bepaal of gedefinieer deur wat jy dink? Wat dink jy? Word oorwinning gevoel of hoe beleef jy oorwinning? As jy vanaand vir jouself eerlik moet wees, moet jy altyd die argument wen. Moet jy altyd wen. Jy moet die laaste sê. Ons is soos kinders. Is nie. Ek het dit meer gesê as jy. Nou ons gooi 'n koue skouer. Is oorwinning om nie nog te eet as jy genoeg geëet het nie. Die begin van die jaar was Rodney Hart Brown hier. Hy het 'n wêreldwye bediening. Die dokter roep hom in, hy weeg 154 kg. Die dokter sê vir hom, gee hom 9 maande om te leef. Hy besluit, God het 'n plan met my lewe. Vat hom amper 2,5 jaar. Hy is af na 89 kg. Vroeger, so 2 of wat maande terug, sit ek saam met hom en eet. Die bring die kos, hel sy selfoon uit en hy het 'n app op die selfoon, deel die kos in die helfte. Ek sê nou, hy sê ek kan nie te veel eet nie. Hy sê anders stel ek weer gewig op. Jy sien, jy moet jouself oppas. Ek hou my gewig nou al dieselfde vir 45 jaar. Ek weeg dieselfde as wat ek geweeg het toe ek SA's gewen het. Dis net nie meer op dieselfde plekke nie. Maar dit moet jy oppas. Nou die vraag is, is dit maklik? Nee. Is dit maklik om die Here te dien? Nee. Want ons het uitdagings. Ons het probleme. Ek het net soveel probleme soos jy. Maar, wat maak ons? Gaan ons maar net los? Ek het 'n man wat by my oefen in die gym in die naam van Charlie Kan. En na 2 maande kom hy Charlie en hy sê vir my, joh, ek het 6 kg in 2 maande opgetel. Ek het gedink jy gaan my help om gewig te verloor. Gaan met hom deur sy oefening, sê Charlie, jy oefen gereeld. Ja, oefen gereeld. Ek sê, Charlie, wat eet jy? Sê, nee, ek eet net wat jy sê. Hy sê, maar ek het dalk vergeet om te sê, na my workout is ek 'n bietjie dors, dan drink ek elke aand 6 biere, is dit verkeerd? Jy sien, jy neem elke besluit wat jy neem. Niemand kan 'n besluit vir jou neem nie. Onthou, iets wat verkeerd loop in jou lewe, maak nie van jou 'n mislukking nie. Dit beteken dat as jy 'n geleentheid gehad het, nie geleentheid het skeef geloop, die transaksie, jy het 'n verkeerde besluit geneem, 'n oorhaastige besluit. Wat beteken dit? Kan jy weer opstaan? Kan jy opstaan na teleurstelling? Hierdie vrou Heather besluit, ek het geval. Lyk vir my die persoon agter haar se spike het haar hak gevang. Maar nou kan sy langs die veld gaan sit en haarself jammer kry en na die tyd die vrou uithaal. Maar sy los vir jou en my
een getuienis van oorwinning. Dit is altijd interessant. In jouw leven kan je oorwin as jy opstaan. Elke dag, elke ochtend in Afrika, staan een bok op. En as die bok opstaan in die ochtend sê, ek moet vannacht gehard loop as die vannachtste leeuw, anders is ek leeuwkos vanavond. Elke ochtend staan een leeuw op, en hy sê, ek moet vannacht gehard loop as die vannachtste bok, of die stadigste bok, anders gaan slaap ek honger. Die beginsel is, as jy wakker word, broer, begin hol. Hardloop. Jy kan nie sit en niks doen nie. Daar is altyd nuwe geleenthede. Daar is altyd nuwe uitdagings. Ek wil vanavond vir jou uitdaag. Sluit aan by die ANC. Wees altyd naby Christus. Word deel van die ABB. Altyd woordbewus. Ek het 'n oplossing. Ek wil aan die woord van die Here vashou. Wat het jy opgegee om jouself uit jou situasie uit te dink of uit te bid? Wat het jy opgegee? Wat het jy gedoen toe jy misluk het? Wat doen jy as jy nou misluk? Gaan jy opstaan? Gaan jy bly lê? Henry Ford het gesê, I'm looking for people with an infinite capacity to know things that cannot be done. Kan nie gedoen word nie. Maar jy moet kom en sê, dit kan gedoen word. Ek wil vanavond vir jou kom uitdaag, en vir jou sê, die lewe gaan teleerstelling sê. Ek het baie teleerstellings, al twee my biceps is af, al twee my knie geskeer, al twee my skouers is skeer, gaan nou le, wat gaan jy maak? Gaan jy jouself bly oppas? Of gaan jy toetree? Of gaan jy aftree, en op die stoep sit? Of ergens langs die see, gaan aftree en skulpies optel in die ochend? Of gaan jy deel word van een wenspan? Here, so lang as wat ek leef, gaan ek deel wees van die antwoord en nie deel van die probleem nie. Ek wil elke man kom uitdaag vanavond hier en sê, if you've had a setback, please don't take a step back. God is planning a powerful comeback. Ek wil saamvat om af te sluit. Dit sê, as ek terugkyk oor my lewe, deur baie teleerstelling gewerk, ontsettende teleerstelling. Ek het 2-3 sondae terug bedien oor klippe wat getuig, en ek laat hierdie by julle. Toe die Jode deur die Jordaanrivier gaan, saam met Joshua, toe sê die verbondsark loop voor, die salving is altyd voor. Hy sê vir die 12 stamme, elkeen kies 'n man, tel 'n klip op in die middel, en plaas die klip as 'n getuienis boop mekaar aan die ander kant. En dan kan julle julle kinders vertel wat wonderwerk die Here vir julle gedoen het toe die Jordaanrivier oopgemaak het. Ek het die mooiste meisiekie begrawe 2 maande terug. Outoimmuunsiekte, 16 jaar oud. En haar ma sê vir my, ek sukkel om haar oor te kom. Ek sê, sit 'n klip in die tuin met 'n foto van jou dogter. Want daar was 900 mense by die begrafnis. 650 het die Here aangeneem. En ek sê vir haar, sê, sit op die klip, omdat my kind geleef het, het 650 mense by die Here uitgekom. Ek sê, dis dalk nie 'n troos, maar jou kind is by die Here, maar jou kind se lewe was die moeite werd. Ek wil vir jou vra, broer, wat skryf ek op jou graf? Ons begrawe daar in die weste van Pretoria iemand, op die grafsteen groot champagne glas, met die champagne wat so uitloop, sê, soos Dani geleef het, so het Dani gesterf. Week staan by die graf in ek huil, sê, Here, wat 'n getuienis, wat sê die familie op die grafsteen? Hierdie man se lewe, wat, was niks werd nie. Al wat die familie onthou, se man wat gedrink het. Jou lewe maak 'n impak. Jou lewe maak 'n impak, omdat jy die Here dien. Ek gaan 'n geloof uitstap vanaan. Hierdie man hier, wat in die diens ingekom het, in hierdie bijeenkomst, en jy het ontsettende pijn in jou lichaam, waar jy nou daar sit. Is jy so man, steek het jou hand op. Jy het pijn in jou lichaam, soos wat jy nou sit. Is hier een man. Daai man, wat sy hand opgesteek het, daar, wil jy nie net hier kom. Ek wil vir jou bid, en ons gaan terugstaan.
Waar het jy pijn? Ek het pijn regdeur van my rugstring af tot die onder klomp bike accidents en goed wat ek al gehad het in my lewe. Gloei dat die Here lief is vir jou. Natuurlijk. Maak jou oë net toe vir 'n oomblikkie. Sien hoe die rug van die Here oopgekloof word. En hy sê, deur sy wonde, kom daar vir jou genesing. Sien toe jy val met die motorfiets, toe neem die Here die impak op hom. Dankie Here. En ek sê, wees genees. Veel, elke wervel om in plek te kom, elke kussinkie, elke senuwee. Ek neem hierdie pijn en plaas het op u. Trek alles hier reg uit, Vader. Dankie. In Jesus naam. Here, hy het herskepingswonderwerke. Hy het 3 diskusse nodig aan sy nek. Dankie Here. Word herskep. Dankie Vader. Dankie Here. Wat gebeur met jou? Ek kan my nek beweeg. Ek kon nog nooit vir die laaste 5 jaar, 6 jaar nie my nek beweeg. In jou lyf? Ek is beter. Ek sou môre gegaan het fisio toe vir daai 3 disks wat weg was. Ek wil net jy moet weet, ek weet nie, want ek ken hom nie. Dis hoe die Here werk. Sien die Here te plan. Amen. Ons gaan nou saam jou bid. Die Here te plan. Ek wil vir jou sê, elke man hier, God het 'n plan met jou. Nee, wil genees jy nie. Ek kan nie. Kan nie, ek kan net doodmaak. Die Here genees. Hy sê ek het gekom dat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Ek wil hê dat jy vanaand hier uitgaan en sê, die eerste ding is vir jou kinders. Papa het die Here aangeneem. Ek wil 'n laaste gedagte, toe ek hierdie dogter begrawe, sê die pa vir my, ek kan nie glo soveel mense kom na die begrafenis toe. Hy sê ek besef my kind se lewe het getuig. Die pa sê, kan ek hier kniel? Kan ek die Here my God maak? Maar jy gaan aan die einde van die aand jou uitdaag. As jy nog nie 'n stand geneem het vir die Here nie, jy het vanaand 'n afspraak met die lewende God. Ons dien werklike lewende God en ek besef dat ek hier staan en terwyl ek as sit, weet ek dat my God is groter as wat ek dink. En dan dink ek die hele tyd aan, ons het 20 minute laat begin, hoe gaan hierdie program het maak, as elke ou nie by sy tyd hou nie. Dan kom ek agter, maar God is nie tydgebonde nie. Hy is vir ewig. En jy het gekies om hier te wees vanaand. Weet jy wat sal vir my lekker wees, as ons allemaal môre in die beeld kom en ons die saam breakfast geëet? Dis 'n uitdaging. Maar ons wil mos nie uitgedaag word nie. Manne hou van uitdagings. Wat 'n uitdaging hou jy van? Dis die ding. En dis wat vanaand hier gaan gebeur. Franna, waar is jy? Kom. Hier sê. Franna, hulle het 'n wonderlike, kan ons daai mikrofoon gou kry, Joe? Daar, Lance Neville. Franna het 'n wonderlike plek van bediening, waar hulle in Afrika gaan en die evangelie maklik maak vir mense. En Franna, soos die Here dit wil vanaand, we have Pastor Daniel from Uganda here. Where is our pastor? There he is. He can't understand, but he's got the interpreter there. He's interpreting for him. But I just want to say to my pastor there, there's one language everybody understands. Afrikaans is the heavenly language, but apart from that, we have all the languages around the world. And everybody understands one language, and that's called love. So I hope that you feel the love of this man here tonight for you. Wonderful. Let's give him an offer. He's the only man here tonight who doesn't understand what's going on. Thank you, Frana. Naand, manne. Okay, dit klink soos 'n maandagoggend by 'n saalopening. Môre, manne. Ja, dit klink beter en is nog aand, né? Nee. Sê gou vir my wie hou van maandag. Mario, jy sê dis Afrikaans. But guys, who likes Mondays? Okay, wie hou van Vrydag? Ja, okay. Ek het vir julle baie goeie nuus vanaand. Die Bybel sê in Filippense, rejoice on Fridays only.
Verblij jou net op vrijdag aan die Here. Nee. Nee, manne, elke dag. En hoekom hou ons nie van maandag nie? Kom, ek sê vir jou, hoekom hou ons nie van maandag nie? Ergens het ons gehoor, maandag is nie lekker nie. Jy word nie gebore en jy hou nie van maandag nie. En so hoor ons allerhande negatieve goeders in ons levens. Want ons weet nie wat is ons identiteit nie. En ek hoop vanavond as ek klaar is na my 2 ure, dankie Mario, dan gaan jy iets van identiteit verstaan. Wat is hierdie? Wat is een bal, my seun? Rugbybal, jy is een eister, baie dankie, dit is een rugbybal. Denk jy ons kan met hom sokker speel? Hy gaan ook werk. Tennis? I know, as jy nou een bykie krieke doen, gaan jy vir ons dalk net so paar balle bal met hom, en kyk of hy werk, ne? Nee, hy gaan nie werk, tennis gaan hy ook nie werk. Hierdie bal is met een purpose gemaakt. Hy is met een doel en een purpose gemaakt, dit is een rugbybal. Dit is waarvoor ons om gebruik. En dit is precies wat die Heere van elkeen van ons sê vanavond. Ek het jou met een doel en een plan gemaakt, maar ongelukkig luister ons. Ons luister na stories. Een coach wat vir jou gesê het, jy is nie goed genoeg nie. Een onnie wat gesê het, jy is een manpara. Jy gaan het nie maak nie, jy is nie goed genoeg nie. En wat gebeur in ons levens? Ons lyk soos een mens. Kan ons met hierdie bol jol? Misschien kan die storm is, die bulle ons gaan afhou, ne? Ok, nee, net een grapje. Hierdie bal lyk soos een rugbybal, maar hy het geen nut nie. Hy kort iets. En net so kort ek en jy vir Jesus Christus. Sodat ons ons doel in die lewe kan bereik. God created all human beings in his image. Lyk ons allemaal dieselfde? Nee, ons lyk nie allemaal dieselfde nie. Maar as ons in die spieël kyk, sien ons 'n afbeelding van God. Maar wat gebeur in die lewe? Ons hoor lelike goeters. Ons hoor ons is nie goed genoeg nie. Ons dink ons is nie goed genoeg nie. En dit raak nag in ons lewens. En dis die donker kleur op die bal. Dit simboliseer dat ek en jy nie ons doel in die lewe gaan bereik nie. Ek weet nie wat jou doel nie, maar God weet wat is jou doel. Hoor by hom, wat is jou doel? En wat is dit wat ons weghou, dat ons nie by ons doel uitkom nie? Ons loop met skuld in ons harte. Goed verkeerd gedoen. Ek staan vandag hier, die eerste 30 jaar van my lewe het ek gedink, God is 'n oom met 'n groot baard en 'n lang stok, wat wil net wag om my pak sla te gee as ek stout doen. Ek het nie die liefde verstaan nie. Ons loop met skaam. Ja, ek was nie 'n prefek op skool nie, of ek het nie hierdie span gespeel, of ek het nie dit gehaal nie. En ons het seer. Maar nou, ons het goed gehoor wat nie lekker is nie. En ons sit hier vas. Maar die goeie nuus vanavond vir jou, die rooi op hierdie bal, kom sê vanavond vir jou, jy is goed genoeg. Jy is so goed dat Jesus vir jou gesterf het. God het jou so lief, dat hy sy seun gestuur het om te sterf, sodat jy kan lewe hê en dit in oorvloed. Johannes 3 vers 16 in die Bybel sê vir my, want so lief het God die wêreld. En daai woordjie so vir my beteken onvoorwaardelik. So ek sê vanaand vir jou, Boeta, luister mooi om Neville het dit gesê. Ek gee nie om wat het jy verkeerd gedoen tot vanaand nie. Ek gee nie om wat het jy van jouself gedink tot vanaand nie. Ek gee nie om wie al vir jou wat in jou lewe gesê het nie. Vanaand sê Jesus vir jou, jy's hier want hy wil vir jou sê jy's goed genoeg. Hy het 'n doel en 'n plan met jou lewe en dit is die rooi. Dis die prys wat Jesus kom betaal het vir my en vir jou. En wat gebeur? Sy bloed kom was ons skoon. Hy kom haal ons uit die duisternis uit en hy bring ons in die lig in. Hy kom maak ons nuut. En wie kom bly dan in ons hartjies? Jesus, maar wie het Jesus gestuur? Die Heilige? Yes, Jesus, slim uister, man. Die Heilige Gees. Man, hoor gou, wat is die Heilige Gees? Ek praat so rukkie terug by 'n laerskool. Ek sê, wie kan vir my sê, wat is die Heilige Gees? Graad 2 laat die staan op, hy sê, oom, is die stemmiekie wat vir my sê, ek moet nie my chommie se brood steel nie. Manne, waar wil jy beter verduideliking het? Hoor vir my manne, hoor wat sê ek vir jou. As jy vrydag, dis vandag woensdag, klein saterdag, gelukkig is jy in die kerk. Nee. Vrydag as jy huis toe ry en jou chomme sê, hierso, daarso, kom ons gaan so die landse probleme uit oor 'n koue enetjie of iets, dan sê jy nee. Die Heilige Gees sê vir my, ek moet huis toe gaan. My familie is by die huis. As iemand weer ooit vir jou in jou lewe sê, vir al die jong manne, jylle speel rugby, jylle hoor goed, jy is nie goed genoeg, jy is nie, dan kan jy sê, reg ou maat, dis jou opinie. Ek luister wat sê Jesus van my. Dis die Heilige Gees wat ons oortuig daarvan. Manne, amazingste revelation vir my oor die Heilige Gees is, ek het respect vir God. Ek weet, hy het die hemel en die aarde gemaak en hy het my gemaak. En as ek respect vir myself het, is daar amazing ketting reaksie, dan het ek respect vir myself. Ek weet wie ek in Jesus Christus.
Nie om wat het straat ek bly, wat se skool daar ek aangetrek het nie. Daai goed tel nie. Dis nie ons identiteit nie. Ek weet wie ek in Jesus Christus. En dan het ek respect vir ander mense. Ander geloof, ander taal, ander kultuur maak nie saak nie. Jesus sê, jy moet respect hê. Hy het daai mens net so lief soos wat hy my het. En dan het ek respect vir ander mense se eiendom. Manne, dis wat ons land nodig het. Ons moet God terugkry in ons huise. Jesus terugkry in ons huise sodat ons respect het, sodat ons kinders kan sien wat is het om respect te hê vir ander mense. En dan die groen. Jesus sê, asseblief manne, ek wil hierdie journey saam met jou stap. Bakkies Botha het nie net sy toks gevat en aangetrek en in die toets gaan speel nie. Dit was 'n lang journey gewees. Dis ons journey saam met Jesus. En hoe kan ons journey saam met Jesus? Tyd in die woord. Manne, ek daag julle uit. Mario het gesê, ons mag maar challenge, ne? Ek daag jou uit môre aand. Dalk kyk jy Sewende Leen, dalk kyk jy Sal 10 Tessa weer, ek weet nie, daar is so ding ook op die TV blykbaar. Of dalk kyk jy die nuus. Ek challenge jou vanaand. Môre aand, as een van die drie programme opkom en jy kyk dit, spandeer 15 minute van die halfuur in die woord. Spandeer 15 minute in gebed. Dan kyk jy hoe voel jy na dit. En dan dink jy hoe het jy gevoel nadat jy hierdie krap gekyk het vir 'n halfuur. En kyk, hoe kan die Here jou begin gebruik? Maar, oom Neville het gesê, dit is nie maklik nie. Maar doen dit. En kyk, hoe kan die Here jou begin gebruik? Manne, ons moet begin bid vir mekaar. Jy ry in die kar en in jou hart voel jy, Jesus, maar ou Koos. Ek wonder hoe gaan met ou Koos. Dis die Heilige Gees wat vir jou sê, praat met Koos. Bel vir Koos en sê, Koos, is daar iets waarvoor ek vir jou kan bid? En kyk, hoe kan die Here jou gebruik? Sondag. Nee, ons sit gewoon die TV aan en dan daar in die ad break, dan hardloop ons gou toilet toe. Nee, manne. As jy nie by die kerk kan uitkom nie, nou probleem. Die Bybel wat ek lees sê, moenie wegbly van die samekoms van gelowiges af nie. Dis hoekom die Here Mario Steins, oom Neville Nordens in ons lewens gesit het, sodat ons kan leer van die woord van die Here. En dan kom die lekker een, manne. Die baie lekker ene, ons moet begin praat oor Jesus. Nee man, ons praat rugby. Nee man, dis bolchol daai. Ons moet Jesus begin praat. En kyk hoe kan die Here jou gebruik om 'n verskil in een ou se lewe te maak. By die petrolstasie, by die tolhek. Waar jy kom, ons almal is in verskillende sfere van die lewe. Ja, hulle gaan vir my lag. Dis reg, ek is eerder 'n voel vir Jesus as 'n voel vir die wêreld. So manne, kom ons begin praat oor Jesus. Mario, het ek nog 'n minuut. OK, ek wil gou 'n ding doen. Kom ons oefen gou. Wie het al met 'n Formule 1 kar om Kyalami gery? OK, ek ook nie. So as ek jou vra of jy al met 'n Formule 1 kar om Kyalami gery het en jy sê ja, jok jy vir my? As jy nie het of jy het nie. So jy kan nie daaroor praat, jy weet nie hoe dit voel nie. Net so kan jy nie vir iemand vertel van Jesus as jy nie weet wat Jesus vir jou gedoen het nie. So ek wil hê jy moet gou jou hand so op jou hart sit. Sê gou saam met my, ek is kosbaar. Ag nee, blikskottel. Ek is kosbaar. En ek is spesiaal. Want ek het meer geld as my buurman. Nee. Ek is kosbaar. En ek is spesiaal. Want Jesus het my baie lief. Geef jouself gou 'n lekker hande klap. Manne, hier kom hy. Mario is die noodhulp. Ja, great, hier kom het nou, manne. Sit gou jou hand sagies op die man langs jou se skouer. En dan sê jy vir daai man, Boeta, jy is kosbaar. En jy is spesiaal. Want Jesus het jou baie lief. Geef jouself 'n lekker hande klap. Hy man met die nek. Hierso, vir wat is pans kree? Nee, praat broer, praat. Ons is hè? Bulle. Nee, okay, dan sê jy raakvang, is okay. Volgende jaar gaan daar 'n ander bullespan op die veld wees. Mario, baie dankie. Dankie Franna. Is dit nie wonderlik om die evangelie met sulke balle uit te dra nie? Joe gaan kry gou vir my daai sak. Pastor, this one is in English. It's for you to take to Uganda. Wow, dit maak my opgewonde.
I know. Kom. Hierdie openingskriketer, ek gaan nou gauw vir jou kyk of ek jou match kan opspoor hier binnen, is dit reg? Sal jy vir ons daar staan en dan gaan ek vir jou bowler kry om bykie vir jou te bowl en dan bat jy bykie. En ek het so Red Bulls in 'n ander verpakking hierso. So, as die ou vir jou mooi bowl en die ou wat ontvang kan 'n chocolate kry, kan ons daar begin. Ok. Janko, jy kan sommer vir ons bowl. Ek wil net gauw voor hulle bil, hy warm op. Die dominee sê, sondag in die kerk, hulle het nagmaal gehad, toe sê hy, kan die mense net hande opstook, waar die, vir wie die beker voorbij gegaan het, toe steek al die Sharks hande op. Dankie, Janko. Janko. Stariger Janko, hy warm nog op. Yes! Daar is hy. Paul. Nog 'n cricketspeler. Rudolf van der Merwe. Daar sê hy. Ok, hierdie drie seuns hierso. Wat is hierdie vir julle werd? 10 push-ups. Hoe verlang ek nou na diensplig? Daar sê. Dankie, Heino. Ek, Heino, as jy nie omgee nie, sal jy die bed teken en dan stem jy saam, die man het so hard gewerk met die bal, ons geef vir hom die bed vanavond vir 'n persentjie. Goed. Bakkies, jy gaan hard werk vanavond net, so kan ek jou maar los op hierdie ronde. Gary, kom gauw hierso. Ok, Gary, ek dink is my en jou beurt. Ek wil net gauw kyk, ja, hulle is dieselfde grootte. Gary, dis vir hierdie ene. Dis vir hierdie ene. Dis dieselfde grootte, ja. Ok, Gary. Daar is projectors, pas op, hulle is baie duur, daar so, en hier so. En daar achter is glas, maar kom ons gaan vir die hoek daar, die achterste man daar so. Ok, kom ons kyk of jy hierdie lijn staan kan doen daar achter, daar we... Een hand of twee hand. Ja, net soos jy wil, broer. Yes! Gary, ek gaan nie eers probeer nie. Wie is daar achter? Een kort lijn staan. Ok. Dylan, kom. Johan, kom. Henny, waar is jy? Henny Goosen. Kom.
Jacques, kom. Je bekijkt je schoonpaar contest daar zo. Oké, okay, kom staan. Jullie twee mannen daar slotten. Jullie staan hier voor en ons gaan lijn staan. Ons gaan lijn staan, spring. Jullie twee staan hier zo. Hy gaan tegen jou spring. Oké, okay, is jullie recht? Oké, okay, jy skram hier. Oké, okay, is jullie recht? Oké, okay, weer die... Bakkies, kan jy... Nee, nee, Dylan, ons... Disqualificatie is die bal vat. Ons gaan reel speel hier so. Sal jy het ophou, Bakkies, as jy ou buiten die reel gang, mag jy nie bal kry nie. Oké, okay, Cole. Oké, okay, nog een keer. Jullie het gedink, lijn staan is makkelijk, nee. Ah, sê, Johannes, jou nou daai. Oké, okay, jullie twee kan maar hier blij. Hier is Koen, sê, wil sy pa iets wijs. Nog twee mannen hier zo. Is daar enig iemand wat wil kom probeer? Daar sê, daar is twee mannen. Kom. Kom. Nee, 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 nee. Daar twee ooms daar zo. Jullie is helemaal te vinnig vir hulle. Nee, daar so, ons staan nie drie in die rij nie. Nee, dit was aspris, ek is jammer. Oké, okay, laatste keer, hier gaan ons. Is jy reg? En dan gaan ons. Ah, sê Michael, hy is joune. Goed. Alles in die lewe, vat gou hierdie. Hm? Iemand sy foon het uitgeval? Ek sal hom ruil vir 'n chocolate. Oké, okay, ons is amper klaar, dan gaan ons weer lekker aan. Net so, ijsbrekerkie. Alles in die lewe kos 'n prys. Niks is verniet nie. Of jy nou moet spring, of praat, of eksamen skryf. Kan ek sien, wie van hierdie paas wat hier sit, het dogters wat nie hier vanaand kan wees nie, maar jy kan verklaar, jy is ontsettend lief vir jou dogter. Ek het net twee balle. Ok, wie is bereid om hier te kom verklaar voor hierdie manne hoe lief hy sy dogter het? Jy gaan nou punte kry, nee? Ek het drie dogters. Ek sien my vir Chloe so elke tweede week. My ander dogter is die oudste dogter, sy is in Joburg ook. En my ander dogter bly by my so. Ek is ontsettend lief vir al drie my dogters en hulle is 'n sprankel in my hart. Elke dag opstaan. Ek kan nie wag om hulle te sien. Dis 'n pa. Amen. As vir een van hulle. Kom broer. Het is een vette man om op te staan en ander man te vertel hoe lief hy sy dogter het. Wel, ek het een stiefdochter van 11 en sy is my lewe. Oggend opstaan, sy is ander gaan slaap, nacht papa. Morgen, oggend lees sy saam met my, morgen papa. Mag Louise jou vasthou vandag. Beter as dit kan niemand vra nie. Kan ek jou vra op hierdie stadium van die aand, sal jy met my saamstem, as ons so kan praat, as ons so kan opstaan, as ons so ordelik kan wees, dan sal hoop vir hierdie land, want wie is ons pa? Dis wat ons nou gehoor het. Die koning van konings. En daarom gaan dit nou vir my lekker wees, en ek weet ons eer mekaar, en daarom gaan ons die tyd ook eer, ek gaan so bykie moet in ons programmiekie wat ons voorbereid, so bykie moet verander, en dan gaan ek nou op hierdie stadium, gaan ek vir Bakkies vra om my te join nie, en dit is my so lekker, dat ons Bakkies kom, dat ons kan vriende wees, want daar is niks lekkerder vir jou, om die telefoon te kan optel, om te weet, a friend indeed, en a friend indeed is altyd daar, en Bakkies, vanavond gaan dit so'n bietjie anders te wees, jy weet, ek het nou, 2-3 jaar wat ons saamloop met hierdie ding, jy kan staan vanavond of sit, hy sê altyd vir my, ek moet so ding opstel, dan moet ek so 10 vrae voorberei, en as ek het klaar gevra, dan kan ek hom los. En nog elke jaar, vra ek hom die eerste vraag, dan gaan hy vir 25 minuut, en hy het net 10 minuut.
So hoe gaan ons dit nou regkry vanaand om dit te verander bakkies? Jy het mos nou los geword, ek sien jou, jy kan nou praat, jy is nou een spreker. Nee, dankie. Hallo, kan jy nou my hoor? Sien, daar gaan hy sommer. Yes, naand manne, gaan het goed. Ja, dit is great, thanks Mario, Neville, julle ongelooflik. Ek denk, baie jare terug, ek sê baie jare terug, maar het was een rikkie terug, toe ek die eerste keer daar by Neville hulle ingeloop het, jy weet, en toe klaar iets in my wakker geword. Ek was nog een jong oukie, aan die gang geraak met die rugby in die bedrijf, maar is snaaks genoeg, allemaal vraag my, wat is die highlight van my loopbaan? Ek denk, die 30 sekondes dat julle vanavond gesien het, was die highlight van my loopbaan, want dis wat my leven verander het. Want die ou besef, eers deur struikelblokke partykeer in jou leven, luister, jy kan die pad nie alleen loop nie. En soos Neville het op die kop geslaan het, jy weet, ek het saam met die broer groot geword, een oog vir een oog en een tand vir een tand, maar nou dat die mens kinders het, werk die leven nie so nie. En om die rol te kon gespeel het, wat ek gespeel het, as die enforcer, moet jy maar so nou en dan een paar manne knyp, en bykie onder hulle velle inkom in die rugbybedrijf. Maar het, jy weet, ek, vanavond wil ek maar net met julle gesels, en ek, dis maar net wat ek beleef het in my leven, jy weet, en ek wil uitdaging stel, Neville het so baie goed gesê vanavond, Mario het so baie goed gesê, en ek wil het basis alles saamvat, jy weet, ek is een jaar en een half klaar, wat ek klaar gespeel het met my leven, rugby, great gewees, om 17 jaar lang te kon gespeel het vir die game wat ek so lief was. Jy weet, is het eindelijk een wonderwerk dat ek vanavond voor julle staan en nie in een rolstoel sit nie, soos ek om gejol het. Ek het gelijk om bloed te trek en om skade te maak op die veld, jy weet. Dit was my game gewees. En om vanavond hier te kon gestaan en regtig saam met julle manne te kon praat, jy weet. En dan besef ek, jy weet, as ek by die huis is, my vrou, my kinders, ek was 4,5 jaar in Frankryk, man alleen, maar een vriend in God. En baie min mense het my kans gegee om Frankryk toe te gaan, om te kan sê, bakkies, jy gaan dit nooit alleen maak nie. Maar enige iets, as jy enige iets in die lewe aanpak, saam met God, en een pad saam met hom vat, jy weet, as een mens in die woord gaan lees, jy weet, heel in die begin, denk ek, het was ongelooflik, so ruk terug het dit amper half van my alles opgesom. Adam en Eva het in die tuin gewandel, verbeel jou net, jy wandel met God in die tuin, unbelievable. Kom daar split basis met die sondeval, met die slang wat voorbij gekom het, duivel. Daar begin ons awareness kry, ons is kaal, ons het kleren nodig. Daar begin God nou dink, right, toe kom Abraham voorbij, toe kom Noach voorbij, hy misluk. Toe kom die toring van Babel voorbij, hy misluk. Toe besluit God, right, nou moet hy plan maak, toe bring hy sy enigste seun af, en hy sterf vir ons sondes. En ek voel, die tyd in die Bybel was Die toering van Babel en Abraham en Noach, was het nie regtig soos ons het wou gehad het nie, want van hulle het misluk, toe stuur God sy enigste seun om vir ons sondes te sterf. En van die dag af wat hy opgevaar het hemel toe, tot die dag wat hy kom, het God ons geroep om te sê, broers, kom wandel weer saam met my, soos ons in die begin gewandel het in die tuin, voor die Satan gekom het om sonde te maak. En dis waar ek vanavond is, en dis waar ons is, manne, en ek daag allemaal uit hier vanavond, en ek sê altyd, en dis wat Neville ook gesê het, en dit, hy slaan die spyker op die kop, ek was een pa gewees, 4,5 jaar, ek het een lightie, hy is nou 10 jaar oud, hy love cricket, geloof dit of nie, 2 weke terug, sê hy vir my pa, ek wil cricket begin jol, ja, hy mannetjie, hy slaan nou een paar balle, en ek bou, jy weet, ek bou net so 20 balle, en as ek klaar moeg, en dan lach hy vir my, dan sê hy vir my pa, jy was dan een professionele sportman vir 17 jaar, hoe kan jy nou 20 balle gee, en jy is moeg, so ek moet maar my dinge bykie optel, en bykie fikser word, maar, dis ook om ek sê, dis wat Neville ook sê, en ek daag elke pa uit hier vanavond, op die einde van die dag, manne, dit is jou DNA waar hy sit. Die dag as ons nie meer hier is nie, jou laaitie wat langs jou sit, jou dochterkie wat by die huis is, dis ons DNA wat daar is, wat gaan hy vorentoe sit in hierdie lewe van ons? Wat pas jy aan in jou geslag? En enig iets in die lewe het een fondatie nodig. En waar begin die fondatie? By jou eie huis. Dis waar respect, ons het vroeger gepraat van respect, en dis wat ek my kinders ook leer. Waar begin respect? By jouself. Jou kamer moet netjies wees, jou huiswerk altyd gedoen, doen jou beste en dit waar jy gaan, maak jy saak of jy derde of vierde kom, maar as jy jou beste gegee het, dan is dit goed genoeg vir my, en dis waar het gaan, as jy nie jouself respecteer nie, hoe kan jy ander mense respecteer, en dis waar het begin, die fondatie om by die huis te wees, vat authority, vat
beheer. En dit staan in die woord, manne, gaan huis toe vanavond. Dus soos Neville gesê het, hoeveel keer, hoeveel mans vanavond in hierdie gebouw het in die aande voor hy bed toe gaan en gesê, my vrou, ek is lief vir jou. Dit is ongelooflik om een levende God te dien. En dis waar het begin, manne. Dit is makkelijk om, om buiten te lopen en saam praatjies te praat, saam met jou pelle en lekker te keier en een paar bieren te drinken goed. Maar om een Christen te wees en die pad te loop, is om anders te wees. En dit het ek baie geleer. En ek haal my hoed af voor een goeie pel van my wat vanavond ook hier is. Hy het dier een moeilike tyd gegaan die laatste ruk. Maar hy staan op en hy loop hy pad. En dit is nie een makkelijke pad nie. Maar op die einde van die dag gaan hy oorwin. Want op die einde van die dag, wat jou besluit gaan wees in jou gesin, gaan die meeste van die ouense invloed wees. As jy verkeerde besluit te gaan neem, gaan jou vrou, jou kinders, alles saam met jou gaan, want jy is die leier van die huis, boys. Jylle moet authority neem, en die fondatie is die belangrikste. Wat se fondatie lê jy in jou huis? As jy vanavond die uitgaan, en jy weet jou fondatie het krake in, gaan jy moet regmaak, Pel. Die groot vraag is jy mans genoeg om het te gaan doen? En ek kan getuig ook vanavond, jy weet, het is vir my moeilik, daar kom ek by toetse, na toetse aan, wil die ouwens nachtklap so gaan, trek ek een lijn, sê ek, luister, ek is soos een hond wat in een ketting is, jy gaan nie in die radius van die hond nie, want hy gaan jou byt, en dit is hoe ek myself geleer het in die lewe, jy kan nie by plekke wil gaan uithang, as jy weet, luister, dit kan miskien versoeking veroorsaak, en dan gaan jy verkeerde besluite neem nie, want ek het ook geleer in my lewe, die lewe gaan oor besluite, gaan jy die regte besluit neem, gaan jy die verkeerde besluit neem, want soos ons altyd leer ook, God maak nie slegte dinge in die lewe nie, mense maak slegte besluite, en dis een feit, as jy die besluit gaan neem, moet jy stiek daarby, en as jy die verkeerde besluit neem, gaan jy die pad moet loop, en hoe jy weer moet recht maak om op die rechte pad te kom, is jou, dan moet jy manne om jou kry wat jou optel, en dit leer ek ook altyd my kinders, omring jouself met mense wat jou optel, nie jou aftrek nie. En dit is precies wat hulle gepraat het. Maak jy nie oggend jou oë oop en jy lees vinnig die koerant, dan begin jy klaar die dag op 'n negativiteit. Want dit is baie moeilik in vandagse lewe in ons land, ongelukkig, om positieve goed in 'n koerant of selfs op 'n lamppaal as jy in die kar ry te kry. Waar kry jy jou energie vandaan elke oggend as jy opstaan? En wat so voorbeeld is jy as 'n man vir jou vrou en jou kinders? Want dis jy waar die fondasie moet gaan lê. Jy as man. En is jy mans genoeg om die fondatie te lê, om te sê, right, van vandaan af as ek hier uitloop, gaan ek een huisgesin hardloop met die fondatie wat God eer. Wat reg is, is reg, en wat verkeerd is, is verkeerd. Almal vra my, wat is die hardste speler, wat en ek in my leven gespeel het, hy is nog nie gebore nie, ek wacht nog vir hom, hy moet nog gebore word. Maar, die enigste ou waarvoor ek bang is en vrees, is God self. En ek dien God vreesende manne. Want ek weet, ons gaan een pad loop, en ons weet op die einde van die dag, is daar groot, groot goal, en ons gaan, die goal gaan ons bereik, maar ons kan hom nie alleen bereik nie, en hierdie is die toekoms, en die respect, wat ons by mekaar gaan verdien, om die pad saam te loop, en dis waar ons gaan begin, alles, hulle sê altyd die simpel ding is, charity begins at home, en dis waar het begin manne, dit help nie, jy gaan werk toe, en jy praat mooi stories, en jou dinge by die huis is nie reg nie, en jou dinge by die huis is nie in orde nie, jou huis vloei af, van jou af na jou vrou en jou kinders toe, en van daar af vloei dit uit na julle werke toe. En dis wat ek vanavond, die boodskap wat ek wil bring. Wees mans genoeg, om daai fondatie te gaan lê vanavond. Jy weet of daar krake is of nie, of jou fondatie reg is, maar daai fondatie moet reg wees, op Bybelse waardes en Godse woord, om te weet, wat reg is, is reg, en om te kan staan, wat reg is, en te kan sê, right, hier's 'n paar dinge, wat nie reg is in ons huis nie, ons staan daarvoor, want ek is die leier, en dit staan in ons woord, die man vat die leiding in die huis, en vrou en die kinders volg, en dit is precies wat Neville gesê het, as jou kinders die dag daar gaan staan, moet hy weet, papa gaan rus, maar hy weet waar sy pa vandag in gaan, hy moet nie twyfel nie, en die kese kan jy nog vanavond maak, as jy huis toe gaan en sê, right, hier is nou dinge wat ons moet verander, maar ons leef in Godse manier, hoe hy dit wil wees, en van daar af sal die olie afvloei, en regtige verskil maak daar buiten, want ek het ook in my leven geleer, maak die saak nie, is jong sport ouwens, kruid cricket spelers, op die einde van die dag boys,
Neville kan het ook getuig, maak die saak wat jy gewen het in die lewe nie, hoeveel bekers hier om my staan nie, wat het ek bereik nie, my 85 Springbok toetse, al die trofees wat ek gewen het, alles wat ek bereik het, beteken dit niks. Niks wat ek hiervoor staan vanavond nie. Die dag toe ek klaar gemaakt het, is het achtergelost. Dit is trofees wat stof opgaar, wat oud wordt, wat selfs jou lightie kan sê, jees papa, ek kan nie glo, jy het 17 jaar professionele rugby gespeel nie. Dit fade away, maar wat bly staan? Jou menswees. Dit is wat bly staan. En dis wat ek hier staan vanavond. My menswees bly staan tot die dag wat ek nie meer hier is nie. Is dat ek kan sê, Bakkies Botha was as mens, was hy een God vreesende man en hy die pad geloop. Nie wat hy was en wat hy bereik het nie. Want dit was deur genade en deur het talent wat ek gekry het. En is net het talent wat ek gekry het en deur genade wat ek bereik het. Wat ek vandag hier kan staan en sê, dit wat ek bereik het, is het talent en genade van boe af. Maar ek sta nie as my mens wees. Want op die einde van die dag is ons allemaal in hierdie lokaal, maar net mens. Ons is manne, ons het uitdagings, ons het een lewe om te lewe, en ons het kinders en ons het vrouwens die wat getrouwd het en kinders is. Jy moet die kinders groot maak vir dit wat jy in nalatenskap wil los. En wat ek ook baie vannacht achtergekom het is, is baie vannacht as jy in hoë kringe beweeg in die lewe, vergeet jy baie keer mense langs die pad. En toe het ek besef, en het een kort sinnetjie wat ek het alles in opsom, spandeer tyd saam met die mense wat enig om jou graf staan. Dis die mense wat jy tyd voor moet spandeer. Nie ouwens wat jy moet spandeer, want jy kan een lekker deal met hom maak, of wat ook al nie. Spandeer tyd saam jou geliefdes, en hoe weet jy dis jou geliefdes, die mense wat enig om jou graf staan. Spandeer elke dag tyd saam met hulle, want hulle is die mense wat by jou sal staan deur dik en din. Mario, dankie weer eens vir die tyd, en vrede vir julle manne, en weer eens, ek daag allemaal uit, vir al die mans, op die einde van die dag moet ons gaan staan. Ons as mans in ons huisgesinne, moet gaan staan en een fondatie bou in oorals waar ons gaan, om te kan sê, ek is Bakkies Botha, en ek staan vir Godse waardes, niks anders nie. En ek vat my vrou en my kinders saam, en van daar af, gaan ons vreugde en vrede vind, van ons huise af, dwarsdeur, tot in, soos Mario gesê het, in ons land, en dit gaan versprei. Maar dit kan nie versprei, as dit by die fondatie in jou huis nie kan reg is nie. So as daar probleme of krake is, soos ek sê, wees mans genoeg om vanavond te kan sê, vrou, ek het fout gemaakt, of ek het een paar pijne in dit, vergewe my, ons begin oor, en dan moet jy die pad stap. En as jy een pel of twee het, bel hom, praat met hom, dat hy jou ondersteun, dat hy jou dra. Want ons het gelees in die woord ook, toe Jesus hy kruis gedra het, het hy een mens gestuur, en hy het hom gehelp dra in hy kruis. Ons kan dit nie alleen doen nie, manne, ons moet mekaar dra, en ons moet mekaar help. Vrede en voorspoed vir julle allemaal, en dankie weer eens, Mario, dat ek bykie van my wysheid wat ek dier die lewe en wat ek gelewe het in my lewe en wat ek beleef het en dit wat ek gesien het en ervaar het in my lewe, maar weer eens wil ek afsluit, menswees is die belangrikste asset in die mense lewe. Wat se menswees is jy? Want op die einde van die dag kan die meeste geld in die ouse lewe, die meeste rykdom, wat ook al, kan jou nie as menswees wees wat jy kan wees in God nie. En dit is wat tel. Baie dankie. Baie dankie, Bakkies. Ek is elke jaar op hierdie tyd, is ek bederf. Net as ek dink die jaar, raak elke jaar vinniger wat die waarheid is en swaarder, soos ek hierdie week met 'n goeie vriend van my gepraat het weer. Dan kom die Here op aande soos hierdie, dan besef ek wat twee meer in my naam vergader, daar is ek, die Almagtige. Want hier is krag, hier is mag. En alle eer kom hom toe, hy wat die mag en die krag besit, die glorie van God. Want as die glorie van God vanaand sak, soos hy op baie man gesak het met sy nek, op watter manier die Here dit ook al wil doen, kan ek dink wat sy mag gaan nie uit, die anointing wat ons van praat gaan nie uit. En dis hoe ek die woord revival sien. Ek het baie gaan soek. Ek is 30 jaar in lewende woord van die 32 jaar. Ek het baie geleer. En toch brand daar ding binnen my, soos het in Neville ook brand, revival, revival. Maar ek moet vir jou sê, daar kan revival een keer een jaar uitbreek soos hierdie. As daar nie morgen reformatie begin nie, dan beteken die woord revival niks nie. En dis waarvan ek droom. Want jy kan hier in een hoepel staan, en staan en bid en sing. Maar as hier vanavond hierdie 600 manne in die hoepel staan, en ons op een oomblik sê ons vir mekaar, een tree uit, dan het ons revival, dan het jy voor en toe beweeg. Vergeet wat achter is, strek jou uit wat na voor is, en die glorie van God sal val,
Want hij sê, strek jou uit. Maar dan moet hy reformatie begin. Dan moet hy grootheid van God val. Martin Luther het nie opgestaan en 95 goed teen die deur gaan vastlaan, wat hy nergens gesit en skryf het nie. Daar het iets oor hom gekom, en dit wat oor hom gekom het, het hy gaan neerpen, en dit het nasies verander vir hoeveel jaar. En dis waarna ek uitsien, saam met julle manne, dat hierdie woord oor Suid-Afrika ons gaan doen. En die rede hoekom ek het sê is, hierdie tannie sê vir my vanoggend, ek het julle net te vertel, sy sê vir my, hierdie Forward March, sien sy prentjie. Sy sien, daar sal vanavond uit hierdie saal uit, dis al woorde gewees, nie auditorium nie, sy sê vanavond uit, sy was vanoggend hier, vanavond uit hierdie saal uit, sal daar een hele klomp, nou ek weet nie wat beteken een hele klomp vir julle nie, manne uitgaan, wat hulle huise gaan regmaak, en dit sal een sneeuwbal effect veroorsaak, soos een vuur deur Suid-Afrika, en God sal weer sy regmatige plek inneem, omdat ons bereid is om nie skaam te wees vir hom, deur vanavond te luister wat hy vir ons het nie. En ek wil dit glo, want die woord sê, die wysheid van die grysheid, daar was hy wakker geworden, waar die Here met haar gepraat het, is hy nie skaam om dit te deel nie. So ek wil nou vraag, op een aand soos hierdie, die van julle wat het ken, is dit goed, maar ons het net al gesien, 3/4 van die manne is die eerste keer hier vanavond, en dis wat my opgewonde maak. Ons hou moes manne aande, en ons hou naweke weg, die manne gaan vang vis, en die vrouwens gaan drink thee. En dis hoe ons leven is. Ons is so lief vir mekaar, dat ons moet opsplit om weer lief te raak vir mekaar. Ek verstaan nie altyd die ding nie. Ons het vir mekaar gesê, in hierdie gemeente, volgende jaar, gaan ons storte hier bou. Ons sit met 4.4 hektar, ons het 'n klomp toilette, ons het alle praktiese, groot, wonderlike faciliteite. Dan hou ons 'n mannekamp, ons slaan ons tente op alles, dan is ons die laaste keer 120 manne gewees, dan het ons een stort. En dat was geen probleem nie. Sondag, dan stap al die manne hier in, en gaan sit al die manne daar, en hulle vrouwe sit hier, want daar was een stort. Kan jy nou dink, as jy een vrouwekamp hou met een stort? Dit gaan nie gebeur nie, daarom vertrouw is die Here, ons gaan geld by mekaar kry, ons gaan storte hier bou, weet jy, wanneer sien ek uit, in Pretoria, in Montana, in die middel van die dorp, gaan ons gesinskamp hou, en vanavond gaan die kinders, van hierdie karavaan na die karavaan toe gaan, nie 600 km ver nie, nie 3000 rand verder nie, hier binnenin, en ons gaan weer mens word, ons menswaardigheid terugkry, want the council of many will bring the answer, the fellowship of believers will bring the breakthrough, want het is tyd om nou te begin weer saamstaan in Jesus Christus, kan jy akkoord wees met daarmee? Ek deel gauw met die waarheid, tot voor as die volgende verspreker vir julle voorstel, so jaar terug sikkel ek met myself, te midde van alles wat jy dink jy weet, jy ondervinding wat jy het, bel ek een jong ookie, een klein neefie van my, hy studeer in Redding by Bill Johnson hulle. Ek sê vir my, jy is nou 2 jaar daar, ek het onderskraging nodig. Sê vir my, wat is die grootste ding wat jy in 2 jaar by Redding geleer het? Nou verwag ek hierdie massiewe, godsgeïnspireerde, supernatural teaching wat hy vir my gaan gee oor die foon. Ek worry al hoe duur is hierdie oproep Amerika toe. Hy sê vir my, daar is een ding wat hulle geleer word. Sambreel. In die Sambreel staan daar God. Sambreel se steel onder, begin hy, man, nummer 2, vrou, nummer 3, kinders, nummer 4, kerk, nummer 5. Hy sê, maar jou hele leven lank, bestuur jy, nummer 2 tot by nummer 5, op en af, dan is die vrou uit orde, dan is die man uit orde, dan is die kerk uit orde, dan is die kinders uit orde. Jou hele leven gaan om die ding recht te stel. Terwyl jy moet aandag gee aan nummer 1, dan val die ander 4 in plek in. En hy stop, hy sê, dis wat ons leer. Dis niks anders te nie. God eerste. En dis wat ons vanavond gaan doen. Daarom wil ek vir Marlene vra, my vrou, om vorentoe te kom. Ek weet, dis 'n manne aand. Manne maak ons nie oop as vrouens in die teenwoordigheid is nie. Ek verstaan dit nie. Die Here maak hulle 'n hulp vir ons. Hulle moet 'n hulp wees, nie 'n straf wees nie. Weet jy wat sê dit van jou IK as jy iemand gekies het wat vir jou 'n straf is? Dit is sulke gespande lachies hierdie. Ek was ook daar, tot ek agtergekom het, wat sy hulp hulle kan wees, dan moet jy sien, enige man, enige bestuurder, enige direkteur is net so sterk soos sy vrou, of sy sekretarisse. En wanneer die riglyn weer herstel word, Marlene, jy kan kom, dan kom jy op 'n plek van 'n humbleness soos nog nooit tevore nie. Want ek het in die hel groot geword, maar Marlene het in die kerk groot geword, en dit het nooit gewerk nie. En vandag staan ons al twee in die bediening, omdat ons nie opgegee het nie.
En net soos die Heer op jou hart lê, Marleen. Baie lief vir jou, baie dankie dat jy altyd so sterk is om voor hierdie wonderlike saggeaarde manne te staan vanaand. Amen. Goeienaand allemaal. Hoe gaan dit? Mooi, dit gaan goed met my ook. Ek is dankbaar dat jy gevra het. Is altyd 'n voorreg, Mario, wanneer jy my vra om iets te deel, vir alles wat 'n klomp mans is, want ou voel maar half alleenerig. Dis nie klomp mans, maar anyway, hier is ek. Ek het baie gewonder oor wat ek sal deel vanaand, en Mario vra altyd dat ek gesels oor die huwelik of man-vrou verhouding, en ek besef dat ons leef regtig in 'n tyd waarin, ek weet nie of dit julle is en of julle dit beleef nie, maar verhoudings is onder geweldige aanslag, onder geweldige druk. Die huwelik is onder geweldige druk. En dit is asof dit al hoe moeiliker word om staande te bly, om 'n goddelike huwelik te hê, om 'n huwelik te hê wat werk. Man, jy's net te dankbaar as ons vir 'n week sonder 'n fight gaan, laat staan 'n gelukkige huwelik. Maar die Here kom en dis nie sy plan vir 'n huwelik nie. Sy plan vir 'n huwelik is vreugde. Sy plan vir 'n huwelik is 'n span poging wat werk. En hoekom dit vir my so belangrik is en vir my en Mario om daaroor te gesels, is omdat die huwelik is soort van 'n instelling van God, nie soort van nie, dit is 'n instelling van God, maar nie net dit nie. Jesus kom terug vir 'n bruilof. En ons moet dit reg kry, want ons huwelik is 'n toonbeeld van die huwelik van die bruid van Christus met Jesus. En daarom is huwelik ontsettend naby in ons hart. Maar daar is soveel dinge wat fout gaan in ons huwelike, en ek besef, daar is verskrik, dis so makkelijk. Dis die klein jakkelsies wat die dinge de mekaar krap. Dis die klein dingetjies wat mekaar irriteer. Dis so vinnig wat ons vlam vat teenoor mekaar. Dis so vinnig dat ons uit mekaar uittrek of in verskillende rigtings trek, omdat ons verskillende opinies oor dinge het. Maar ek het een ding geleer, ek en Mario, ek dink ons is volgende maand 29 jaar getroud. En as daar een ding is wat ek geleer het in ons huwelik, is daar's nie plek vir ek. Vir ek en jy nie. Daar's net plek vir ons. Of ons veg saam, of ons veg nie saam nie. Of ons staan saam, maar het jy al gesien hoe praat 'n vrou, vir alle vrou, met haar man, as die kinders nice is, dan is het, die kinders is so amazing. Maar as die kinders iets meer fout gaan, jou kinders, kom al jou kinders. En dan is het makkelijk vir ons om uit mekaar uit te trek en van 'n ander oogpunt af te kyk en weg te trek van mekaar of in plaas daarvan om saam te staan. En ek dink dis die sterkste ding, maar jy wil nie asseblief by my kom staan nie. Daar is nie 'n beter plek, en ek wil regtig hê, mans, meneer, as jy hier is en jy het 'n vrou, wil ek vir jou sê, daar's net een plek vir jou vrou. En as jy dit vandaan sal snap, dan gee ek nie om waar jou huwelik is nie. Dan is daar hoop vir jou huwelik. Miskien sit jy hier en jy hou nie eers meer van jou vrou nie. Ek sê dit, maar soms is dit waar. Maar daar's net een plek vir jou vrou, en dit is onder jou vleuels. Dis haar veilige plek, jy beter my veilig maak. Blykbaar het ek meer nodig as wat ek gedink het. Maar dis haar veilige plek. Jou vrou wil weet, meneer, dat jy haar koester. Dat jy haar gekies het.
Maar hy het nou gesê, dis sleg vir jou as jy 'n vrou gekies het wat vir jou straf is. Geen vrou wil 'n straf vir haar man wees nie. Elke vrou het 'n droom om 'n man te hê wat haar koning sal wees. 'N man wie sy kan respekteer. 'N man na wie sy kan opkyk. Nie 'n man wat alles vir haar kan gee wat sy nodig het nie. 'N man wat haar belange dra. Ek het, ek wil julle een story vertel. Marie het 'n ontsettende slegte gewoonte. Wel, net een waarvan ek sal gesels. As ons nou uitgaan in die aand en ons kom by die kar, dan gee hy vir my sy beursie en sy sleutels en sy ID. Ek kan nie vir jou vertel wat dit aan my gemoed doen nie. Ek weet nie hoekom dit is nie, maar dit maak my kwaad binne -3 sekondes. Want sien, my handsak word so swaar dat ek niks met die ding kan doen nie. En hy staan so bonkig, want Mario se beursie is vol slips. Nee, ek weet ek gee nou te veel detail. Maar dit het my verskriklik kwaad gemaak en ek vertel dit vir 'n rede. En hierdie gaan vir jare aan. Verstaan jy? En elke keer net voor ons uitgaan, dan wil ek vir hom vertel maar presies wat ek nou dink. Van hierdie beursie en die borssleutels en die ID en alles wat ek moet vashou. En gewoonlik het ek vir hom 'n redelike storie vertel van hierdie, van hoe ek daaroor dink. En eendag kom ons by die kar en Mario gee ouder gewoonte sy beursie en sy sleutels en sy idee vir my. En ek haal so diep asem soos 'n goed opgewerkte vrou kan asemhaal. Julle ken nie dit nie, nee. Nou so net om stoom by mekaar te kry. En ek hoor die stem van die Heilige Gees met my praat en vir my sê, Marleen, as Mario sy beursie vir jou gee, dan meen dit, jy is 'n veilige plek in sy voorsiening vir jou. As hy sy idee vir jou gee, is jy 'n veilige plek vir sy identiteit. En as hy sy sleutels vir jou gee, is dit sy vermoë om te kan gaan en terug te kom, Is jy, en ek hoor die Heilige Gees my sê, is jy sy veilige plek? En net daar gebeur daar iets in my hart, waar ek sê, is ek 'n veilige plek vir Mario, om te kan wees wie hy moet wees? Kan hy sy beste self by my wees, maar kan hy ook sy slegste self by my wees, en nie die oordeel daarvan dra nie? Is ek 'n vrou wat op 'n plek is, wat so sterk gevestig is in my identiteit, dat ek nie geaffekteer word deur sy slegte dae en sy goeie dae nie? Dieselfde is waar vir hom. Die identiteit, die tweede een is om te voorsien. Is ek gelukkig of is ek tevrede met sy vermoë om te kan voorsien? En die Here daag my uit om vrede te maak met waar ons is. Marie, ek is geseend. Marie het nog altyd goed vir ons gesorg. Maar die Here daag my uit, want ons is altyd op soek na 'n ander ding. Ons kyk altyd verder. Ons kyk altyd na die nuutste paar, whatever. En die Here sê vir my, maak vrede en wees tevrede met voorsiening. En die derde ding, met sy vermoë om te gaan, is jy 'n veilige plek vir Mario, waar hy sy mandaat, wat die Here vir hom het, kan uitvoer. Kan hy gaan en terugkom na 'n veilige plek toe. En ek wil vir u sê, daar's net een manier wat dit kan gebeur. Dit is wanneer Mario sy lewe vir my neerlê. Dis wanneer Mario die hoof van die huis is, soos wat Christus die hoof van die kerk is, volgens Efesiërs 5. Ek wil graag 2 sekondes neem en ek wil vir julle Efesiërs 5, dit is daai gedeelte waarvan die vrouens glad nie hou nie, waar hy sê, vrouens, julle moet julle mans onderdanig wees.
Maar ik wil het graag vir julle lees uit die message uit. Hy sê, dis Efesiërs 5. En ek gaan lees van vers 21 af. Hy sê, out of respect for Christ, be courteously reverent to one another. Hier praat hy, binnen die hevele context, praat hy van man en vrouw. Uit respect voor wie Christus is, wees onderdanig aan mekaar. Dis nie net die vrouw, maar dat is een neerlee van levens, van een man naar een vrouw toe. Hy sê, wives, understand and support your husbands in ways that show your support for Christ. The husband provides leadership to his wife the way Christ does to his church, not by domineering, but by cherishing. Ek wil het weer vir jou lees. Jy is nie so macho as jy domineer nie. Die vrug van dominering is frustratie en woede. Meneer, as jy jou vrou domineer en die koester nie, sal jy heeltyd een bom aftrap. Want die vrou se begeerte is koestering. Ek wil hê dat Mario vir my sê, my vrou, jij is amazing. Al weet ek wat so flaws ek het. Ek het die koestering nodig. En misschien sit jy hier vanavond en jy kan eers onthou wanneer laas jy vir jou vrou gesê het, wow, jy lyk mooi nie. Wanneer laas het jy jou vrou in die oog kyk en gesê, jy, ek kies jou van vooraf weer. Jy het nodig om goed te maken op jou beloftes, wat jy al 10, 20 en 30 jaar terug gemaakt het. Jy het nodig om haar in die oor te kyk en te sê, my vrou, ek koester jou, want dit is wat Christus die kerk gedoen het. Ek wil hê dat jy verder hoor. So just as the church submits to Christ, as he exercises such leadership, wives should likewise submit to their husbands. Ek wil vir jou sê, daar is niks makkeliker vir my om te onderwerp aan Mario, wanneer hy my koester en ek geliefd is nie. Want ek het geen begeerte na een machtsstrijd van anything you can do, I can do better nie. Daar is dinge waarvoor Mario geroep is, daar is dinge waarvoor ek geroep is, maar my plek en my veilige plek is hier. Husbands, en hier praat hy nou met u, nee. Hy sê, husbands, go all out in your love for your wives. Exactly as Christ did for the church. A love marked by giving, not getting. Christ's love makes the church whole. His words evoke her beauty. Everything he does and says is designed to bring the best out of her. Meneer, partykeer is jy so gefrustreerd van die werk af en van wat jy ook al beleef, dat jy haal dit op jou vrou uit, en in plaas daarvan, om die beauty, die skoonheid uit haar uit te haal, breek jy haar af, met jou afknouwerij. Jy het nodig om te bely voor die Here en recht te gaan maak met jou vrou. Jou woorde kan haar laat blom, as jy nie hou van die blom wat jy sien nie, meneer, jy het haar gebou met jou woorde. His words evoke her beauty. Everything he does and says is designed to bring the best out of her, dressing her in dazzling white silk, radiant with holiness. Ek wil vir jou sê, meneer, as jy met jou vrou mooi gaan praat, dan maak jy haar heilig deur die woord van die Here. Wow. And that is how husbands ought to love their wives. Hoor wat sê hy nou? Hy sê, they are really doing themselves a favor. Hoor wat sê hy verder? Since they are already one in marriage. Wat sê hy? Omdat jylle een is, as jy haar beklee met heiligheid, dier jou woorde, beklee jy jouself met heiligheid deur woorde, want jy is een. My gebed is dat die Here jou sal, ek wil amper sê, sal wakker hou
en jy sal herinner aan jou woorde, dat jy jou vrou sal toemaak, dat jy haar sal beskerm, dat jy haar sal beklee met heiligheidswoorde, wat net die beste uit haar sal bring. Maak ons vrouwens droog, verseker. Maak ons foute, verseker. Maar daar's nie een vrou op hierdie aarde, volgens die ontwerp, Fran had gepraat van die bal wat gemaakt is voor het doel. Een vrouw is ontwerp om te floreer op die eenheid van een man. En ik wil je aanmoedig. Gaan vat jou vrouw. Maak recht waar recht te maak is. Als jou woorde haar voor 15 en 20 jaar afgebreek het, gaan maak recht. Vraag vergifnis. En vraag die Heere om jou te helpen, om deur sy genade haar op te bouwen en te bekleden met woorden van skoonheid en heiligheid, wat die beste in haar sal uitbring. En jy sal sien, jy het een nieuwe huwelik. Ek sien jy. Amen. Marleen, bly net gaan. Dit is my amazing om so een kansel of een plekje te kan deel my vrou in as een hulp. Ek staan en luister en dan denk ek myself, dit is hard wat sy lees en wat sy sê, dit klink so asof twee snijdende swaard. Dan besef ek, sy is bezig om uit die woord van God uit te lees en wat het ons vanavond gehoor, daar is net een vrees. Daar is niks gebore in hierdie wereld wat my in vrees laat gaan nie. Nie SARS nie. Julle is gespanne manne. Nie al hierdie, daar is niks. Maar die vrees van God is een ding waar Moses uit die wolk uitkom of waar Aaron sê, as jy gaan sê vir hulle, as hulle nie ophou met die perversiteit, maar hy wel is, maar hy gouden kalf, kan nie denk jy Israeliet, hulle so arm wat genoeg goud vir een gouden kalf. As jy nie ophou, wipe ek julle. Dis die vrees van God wat moet oor jou kom. As jy een vrees vir God het vanavond en jy weet jy sit hier en jy het een behoefte binnen in jou om met jou meisie, jou verloofde, jou vrou, jou dochter, jou seun, enige iemand te gaan regmaak. Want jy sê, Here, ek bely vanavond hier, omdat ek nie skaam is vir u nie. Ek het een heilige vrees vir u. Ek wil vanavond gaan regmaak. Kan ek vir jou sê, ons is 4 jaar in Montana hier. Volgende jaar, my maand, is ons 5 jaar hier. Het 21 huwelike in 4 jaar reggekom in hierdie kerk. That's the glory of God. Is nie ons nie. 2 jaar terug sit die man hier so. Woensdag aand, soos jy vanavond hier sit, vrijdag is hy skysaak deur. Hy het daar aand huis toe gegaan, ek het hom ontmoet in een restaurant, 6 uur die ochend vrijdag, hy het sy skysaak teruggetrek, hulle al twee werk nou hier, hulle so gelukkig soos kan kom, want net die Here kan dit doen. That's the God that I serve. Ek wil vir jou sê, as jy vanavond hier sit en jy het een begeerte om in jou huis te gaan regmaak, want jy is een pa of een mentor of jy, al is jy enkel ouer, dan wil ek vir jou vraag, ek gaan vir hierdie godsvreesende vrou vraag om vanavond vir jou te bid, maar die engele is nie eers toegelaat om in die teenwoordigheid van God te sit nie. Ek wil vir jou vraag, jy hoef nie uit te kom nie. Net al wat is, as jy begeerte het om te gaan regmaak en te sê, Here, soos het David leek op my aangezig vanavond, maar vanavond het ek die stem gehoor en ek bely, ek was hard, ek was verkeerd, maar u het reeds vir my gesterf, vanavond maak ek reg. Ek is die tempel van die Heilige Gees, dan wil ek jou vra om te staan, sodat Marleen vir julle kan bid. Manne, as jy so voel staan, moet nie skaam wees nie. Ek gaan vra dat u net agter my aanbid. Vader, in die naam van Jesus, bely ek dat ek as man in sekere opsigte gefaal het. Ek het afgewyk van die voorskrift. Ek het toegelaat dat ander dinge my besluite laat neem. Ek vra dat u my vergewe. En stel my in staat om met u genade en die hulp van u gees herstel te bewerkstellig.
waar ek skade aangerig het. Vader, ek kom in die naam van Jesus en elke man wat staan, Here, u ken elkeens hart, u ken elkeens omstandighede, u ken elkeens begeertes. En in die naam van Jesus, dank ek u vir deurbrake wat sal kom. Ek bid dat u die grond van daai verhoudings wat herstel moet word, die harte sal voorberei en ontvanklik sal maak vir herstel. Ek dank u, Vader. En allemaal sê, amen. Dank u, Marlene. Ek prys die Here vir manne wat nog kan opstaan, wanneer daar wekroep en oproep is, deur die Heilige Gees. So sit elkeen van ons hier vanavond, op een lekker aand, waar ons balle rondslaan, stories vertel, grappies maak. Ek sit hier op die stoel net, terwyl bakkies praat, en ek sien Christo, my groot jomma. Ek is so blij, jy is hier so. Dank u. Hy en sy seun. Daar waar ons pelle van die helle was, 35 jaar terug werk ek het nou uit, het ons die land rondgery en stout geweest. Julle was mis nooit stout, nie. En hierdie momente gaan deur my, en hier sit een godvreesende man vanavond. Niemand het om een kans gegeen, nie. Werk verloor, dan die, dan die, en dan huil ons op mekaar sy skouer, en dan braai ons weer en alles. Hier sit hy vanavond, skoolhoof. Want God het een plan met elkeen van jou. Moet nie dink, jy kan met sy plan, teen sy plan staan nie. Want Spreuke 19:21 sê, baie is die plan in een man sy hart, maar is die Here sy wil, wat boer jou plan is, sal sevier. En is tyd om dit te begin glo. En wanneer ons op een aankom soos hierdie, en ons kom op een plek soos hierdie, is ek opgewonde, ek wil sommer vra op hierdie stadium, dis nie wat ek beplan het nie, en die aand loop mooi, en dis lekker vroeg, en ons het baie tyd gewend en opgemaak met die reen, die giet in nou wonderlijke reen, die aanbringspan kom sommer vir my uit, die klomp wonderlijke, amazing manne hier vanavond, ek kan nie glo, as het vanavond een mensband, en daar is nie een vrou nie, en het gaan so goed. Baie naby boetas wat hierdie week geoefen het, ingedruk het om vanavond net te kan doen wat hulle doen. En die rede hoekom ek hulle nou uitbring, en ek ben van hulle gaan soos ek nou lang staan daar, want ek het nie hierdie beplan nie, en ek is maar net eerlijk in dit wat ek voel, die hulle gees wil hê ons moet nou doen. En dit maak my baie opgewonde. Ek wil vra daar achter die ouens daar met die klips. Ek het vir hulle klip gegee, hy is so 1 minuut lang van 20:32. Maar voor jy hom speel, sit hom slank op, voor jy hom speel, kry die klank reg, kry die beeld reg, alles. Is daar iets van elkeen van julle wat julle vanavond hier opgedaag het, wat ek weet waar daar begeerte in jou hart is? Nou gaan jy vir my sê, wat weet jy is my begeerte? Ek weet nie, God weet. Dis hoekom ek nou hier staan en praat, want dis wat hy sê. Terwyl ek al onder rondloop, sien ek julle eet een lekker boereworsrol, jy is honger, jy kom van die werk af, had een taxi voor jou ingerij, of nie ingerij, nie, maak jy saak, nie, jy bly een taxi. Dis hoe ons begin dink. Enige iets met een konnotasie het vir jou negatief is, kan voor jou inrij, of nie voor jou inrij, nie, hy bly ongemakkelijk. En hoekom ek het sê vanavond, is nie om jou te provoak met iets nie, maar as nog goed in hierdie leven, wat die moeite werd is. En daarom is tyd aan jou kant, dis nooit te laat nie. Een voorbeeld wat ek van hou om te gebruik, en dit werk nie altyd by manne, dit werk vooral nie by vrouwe nie, is Isaac sy pa en ma was hoe oud? Nou sê vir my nou die dag, 80 in reïnkarnasie. Dis die goed wat ons kwyt raak, maar hulle was opgewonde om 'n tydjie 'n seun te hê, met die opdracht om te offer, en in gehoorsaamheid, die woord wat ek nou oor gaan praat is gehoorsaamheid, word daar mes gelig, en God sê, ek het jou hart gesien, en hy stop, en daar kom net seëninge. Weet jy wat soek hy? Hy soek nie jou macho nie. Weet jy wat soek hy? Hy soek gehoorsaamheid. As ons praat van forward march vanavond, as ons praat van hierdie land vorentoe vat, as ons praat van, ek is nie skaam vir die evangelie nie, dan moet jy nou begin voorberei daarvoor, want niks gebeur sonder voorbereiding nie. Ek wil vir al die vir Neville lief vra, Neville, net vir 'n interessante ding, want ek weet, is goed naby in jou hart ook. Kan ek sien, wie van hierdie manne in hierdie saal vanavond, wie van julle het diensplig gedoen? Neville, kyk net daar. Ek wil vir jou sê, diensplig het nog glad nie gestop nie.
Want die dienstplig wat jy in jou huis toepas, as hierdie manne wat hande opgesteek het, dit wat hulle geleer het, vanavond aan die generatie en die ou wat nie gedoen het, langs om gaan gee, staan hierdie nasie weer op. Want God is een God van orde, van discipline en van vermaning. Die woord vermaan beteken nie klap, slaan nie. Dit beteken encourage in Jesus Christus. Want die antwoord vanavond is bloot. Ek sê vir die studente nou die dag, ek sê vir hulle, ek bied klas bykie daar aan en ek het kapelperiode by hulle elke week en ek kan nie wacht daarvoor nie. Het is my amazing om my journey samen met hulle deur te gaan. Hier sit een paar van hulle vanavond, ek is so blij. Ek sê vir hulle, ek ga vir julle een vraag gee. As jy hierdie vraag deurkom met jy 100%, as jy om fout het, dan het jy 0. Of ek kan vir julle 3 vraag gee, dan kan jy daarom gaan juggle en gaan speel daarmee, kan jy daar ook 50 gee, wat er een kies jy? God is nie God van verwarring nie, wat denk jy het hulle gekies? Nee, gee ons maar 3 vraag. Het is beter om 50% te hê as 0. Ek weet nie of 50% die huwelik vir jou goed genoeg is nie. Ek weet nie of 50% die Here dien vir jou goed genoeg is nie. Die woord sê, of jy is koud, 0, of jy is warm. Maar as jy lauw is, sal ek jou uitspoeg. En die vraag wat ek vraag vir jou vanavond, is bloot die volgende. Die antwoord is, doekie, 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 doekie. Wat skryf ons daarin? Die antwoord vanavond is, 80% van hulle het geskryf Jesus. Dit is mooi, en ek wil vir jou sê, ek is nie bezig om te laster nie, luister my uit. Ek moes gaan sit en hierdie goed gaan uitwerk. Die antwoord is liefde. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun Jesus gestuur het, vir my en jou te sterf van een kruis, op te staan, een plek vir jou te gaan voorberei. Daar was iets voor daar, een Jesus was, en een kruis en een opstanding. Daar was liefde. Voor jy die pad kan stap van Jesus Christus, voor een Simon van Sirene bykom, voor jy in die publiek verneder word met asyn lappie en een spies in die sy, voor enige moment wat jy ooit geleer het in die evangelie, voorbeeld wat vir jou gestel is, moet daar liefde wees. Anders kan jy nie die kruis dra nie. En dis die glorie van God, wat my en jou deel is, wanneer het val, manifesteer dit in een onvoorwaardelike liefde. Terwyl ons moeg is en lang gesit het en al sulke goeders, en ons is nie om te preek vanavond nie, ons is hier om die teenwoordigheid van die Here te geniet, want die vrug van die Gees het 9 aspekte, nie die vrugte, nie die vrug, love, joy, joy, love, joy, peace, patience, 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 manne, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, self-control, self-control, joy. As jy joy ontbreek, the joy of the Lord is my strength, dan ga jy nergens heen nie. Ek wil glo, jy het die liefde vir die medemens, dus kom jy eer om hier te wees. Jy het die liefde vir jou huis, jy het die liefde en die passie vir jou land. Dan sê die tweede vrug, aspek van die vrug van die Gees is, joy. Ek wil graag jy ons met joy hê vanavond. Ek wil graag jy moet jy uitgaan met die nieuwe joy vir die lewe, daar is hoop. Vir jou familie, vir hierdie land, vir die evangelie, vir die ewigheid is daar hoop. Die hoop sal hem nie beskaam nie. Is hier iemand wat my saamstem, dat ons manne moet bykie joy kry, nie net macho wees nie. Wie wil joy hê vanavond? Is hier enig iemand wat wil joy hê? Goed, staan saam met my en dan begin ons net en dan roep ons, ons usher die joy in, dier die glorie van God. Net om weer die bloedsomloop recht te kry, en dis nie lang nie, dan is ons klaar, kom ons kry hierdie bloedsomloop recht, en ek gaan jou vraag, buiten die program, Shekinah Glory. Ek wil net gauw vir julle sê, dat die woordkie Shekinah Glory, moet jy verstaan, jy gaan dit nie nergens in die Bybel in kry nie, maar wat belangrik is van die woordkie vanavond, is dat jy iets moet verstaan van die Shekinah Glory. Die rabbies en die ouwe Hebreeuse woord, wat hulle gebruik het, daar hierdie Shekinah, wat jy gaan sing vanavond, betekent bloot, he caused to dwell amongst us. Ek meen, toe die Israeliete in begin uit Egypte uitgaan, kan jy ding, he caused to look after them. Wat is die cause gewees? En die dag is het so warm, soos gister en vandag in Pretoria, toe stuur hy wolkolom om hulle af te koel. En die aand is het so koud, en hulle kan nie sien, hy stuur hy vuurkolom. En die vijande sien van myle ver, die glorie van God, hoe bedek dit, en hoe lei dit, en hoe koester dit, daar Israelite, that's the glory of God, that fell. Wil jy nie ook vanavond sê, Here, laat die glorie op hierdie plek val. Iets wat jy nog nooit gesien het nie, wonderwerke, wanneer wonders en tekens volg, sal my volk weer glo. Weet jy wat sy wonder en teken?
wanneer iemand in talen uitbarst, dan zal vers wat sê, vir die van julle wat nog niet taal ontvang het nie, sal die spreek van talen vir hom soos 'n sotheid wees. Dis die glorie wat val, want jy verstaan niks nie. Wat is daai ou nou siek, praat hy Zulu, wat gaan daar aan? Dis veronderstel om so te wees, dis die glorie van God, dis te groot vir jou om te verstaan. Maar as jy dit eers het, dan begin hy joy besit neem van jou, soos nog nooit tevore nie. Kom ons laat die joy, kom ons laat die Shekinah glory, dis dalk vir jou vreemd en vir jou niet. Ek het groot geword in die NG Kerk en die prys die Here tot vandag toe daarvoor. Daar is 'n fondasie gelê soos geen ander instansie vir my kon gee nie. Ek kan nou nog die 66 boeke opsê as gevolg van Juffrou Rottemeier met twee TO-dele in die hale op mekaar. Hou ook my handjie so en sê sy begin, dan sê ek Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, Josua, Rigters, Rut, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Konings, 2 Konings, 1 Kronieke, 2 Kronieke, Esra, Nehemia, Esther, Job, en dan as ek stop, dan looi sy vir my. So het ek hom geleer. Ek prys die Here daarvoor, maar niemand het op daai fondasie gebou nie. So ek het nooit die glorie ervaar nie. Ek het net die fondasie gesien. Kom ons laat toe, dat die eregas vanavond bedien soos hy wil bedien. Die glorie van God. Dankie Derek. Maak my opgewonde vir dit wat nou kom. Kom ek vra jou, gou jou sitplek vir 'n oomblik, daai videoklip, ek wil jou uitnooi vanavond, uitnooi, nie uitdaag nie, ek is genoeg in my lewe uitgedaag, wie wil graag grens toe gaan, dan steek jou hand op, dan sê die sersant, sien jy daai heining daar hardloop. Dis uitdagings, manne hou van uitdagings, maar nie stupid goed nie. Ek wil vir jou sê, baba treekies is nogal een ding wat jy in kan groei, tot de volheid van dit wat daar vir jou is. Bakkies het nie, bakkies het jy van standaard 8, die ou standaard 8 af al eerste span gespeel of nie? Nee. Daar is kans vir ons allemaal vanavond. I know, op wat een ouderdom het jy eerst begin perform? Na school eerst. Julle, in die geesteswereld werk hier die selle. Ons is lichaam, performance, siel, hartsverlange, emoties en gees, wat ons nie aan aandag gee nie. Bill Johnson het 'n mooi ding wat hy sê. Hy sê, as jy die geeste mense nie toelaat nie, is hy soos enige streihond wat rondloop, hy dek alles. Dis 'n harde uitdrukking. Want dan is jy dierlik. Geen wonder daar is perversiteit en welis in jou lewe nie. Maar wanneer jy gees toelaat, dan kom jy oortuiging om meer soos God te wees. Is dit nie mooi nie? Dit is so fenomenaal. So ek kom vanavond en ek nooi jou uit in die volgende. Kyk gou na hierdie klip. En dan kyk jy, hoe begin een mens om uiteindelik die ultimate prijs te behaal. Of het nou Olympiese Spelen toe is en of het hemel toe is, is daar begin in enige mense lewe. Is jy reg? Dit maak my opgewonde. Het gaan nie oor ouderdom nie. Gaan dit wat jy ontvang het van God. En daarom gaan ek het makkelijk maak vanavond in. Ons gaan begin afsluit. Ek wil vra Zelwin, kom join my hierbo. Ek weet, ek het nie met jou gereel nie. So op die laaste.
dat ek in baie sê, ek het een klomp goed hier voorbereid, en as julle vir my sal oorskakel daarachter, dan denk ik is het toch belangrijk dat ik net vir jou foto wees. Wat nogal baie na in my hart is. Dat sê. Misschien kan jy nie so mooi sien daar nie. Maar het is ook oké. Jy het ook vanavond hier ingekom en ek noem het die SMA van die lewe. Saterdag, Mesdag en Abednego. Jy is daar in die middel van die vier. Finansies, verhoudings, emosie, siekte, agressie, depressie. Maar in die middel van die vier is daar Shekinah glory wat af kan kom en jou beskerming bied. Dat is niks anders dan nie. Dat is niks wat oorblij nie. Dan kom een mens op een aand soos hierdie en Neville het so iets genoem van die kinders wat hy begrawe het, ons het twee babiekies hier begrawe, dit het my geskit tot my diepste wese, maar ek was nie voorbereid vir die volgende. Toe ek een oproep kry 2 uur in die ochend waar iemand ons nommer op die internet gekry het, vir my gesê het, sal ek nie naar die oude Little Company of Mary toe gaan, daar lê Mr. Smith, en net vir hom gaan bid, hy 3 ure oor om te lewe, kanker, terminaal. Die familie sit in die Kaap, hulle gaan dit nie maak nie, sal ek nie instaan daarvoor nie. My kar geklim en gery, en ons het een leraarskaartjie, en jy kan ingaan, ek kon in die kamer ingaan, en ek het gaan kyk na sy leer, en ek het gesien. En ons is geleer, ek weet nie, die van jy wat mediese achtergrond het sal weet, as jy begin koud word van jy voete af, en soos het opgaan, as het by jou hart kom, as het voorbij, dis hoe hulle ure bepaal en sulke goeder, en dank jy toch vir opleiding, en bykie wetenskap, en bykie achtergrond, en bykie grysstof. En toe ek aan inkom, was ek nie voorbereid, en sy 13-jarige seun, Mr. Smith, wat al lê, en hy 3 ure oor om te lewe. Eindelijk minder. Dit het so 1/2 uur gevat vir my om daar te kom. Ek kon net sy hand vat en saam met hom bid. Maar hy is in die koma. Dit is net een machine wat vir jou wys. Terwyl ek so praat, met hom en met die Here praat, is daar eweskielik, gaan daai alarms af en die nurse storm daar en meneer sê, asseblief, ek sê, ek gaan hierdie ding verlaat en sy 3 ure eers wil ek by hom wees. Ek wil, hey, hy moet seker maak, sy saak is reg. En sy oogie sladder so oop, en hy sê, say again what you just said, toe kon hy my hoor, en ek het in Engels gepraat. Ek sê vir hom, don't you question God, why you only have 3 hours to live, while there's a whole life to make a difference for him. En sy oog so oop, hy kyk my so in die oog, en hy sê vir my, I don't question God, I love God, en hy blaas sy asem uit, en hy gaan huis toe. Daar is die oomblikke waar het kan verduidelik. Wat een kerk. Hoe moet ek tiendes betaal? Moet ek groot doop? Moet ek die doen? Hoe lyk die plek wat vir jou voorberei is, die hemel? Waarheen is jou pad? Wat is jou laaste destinatie? Hoe kom jy daar uit? Jy is in die vage vuur. The joy of the Lord becomes my strength. As die Shekinah glory val vanaat, en jy stap uit die vuur uit. En die heerlijkheid wat jy op aarde beleef, wat ander mense nie kan glo nie, die koninkryk van God op aarde, en die koninkryk van God in die hemele, kan jy gaan beleef. Ek het sulke klein treekies gegee, met mentors, soos wat hier sit. Ek het met niks begin nie, met die 66 boeke wat ek kon opsê, in Psalm 23, verder kon ek niks doen nie. Vandag staan ek, nie na amp nie, want Johannes 3 vers 16 sê nie, want so lief het God die wereld gehad, dat hy pastore, dominees, theoloë, professors, hoogedelbares gestuur het, nie, hy het seuns gestuur wat dien. En wanneer ek vanaand hier staan, is het met humble is in my, dat ek sê, ek kon besluit, as gevolg van een God wat so lief is vir my te sê, besluit waar jy eendag wil eindig. En net met jou grysstof, met jou mindset, met jou sielkunde, jou sielsdimensie, kan jy dit uitwerk, dis kom het vir jou gegee is. Jy hoef nie eers te vra daarvoor nie. Na jy chemotherapie probeer het, soos my mamie, 3-4 keer, na jy daggaolie probeer het, dis die nietste, na jy alles probeer het, wat op aarde beskikbaar is, soos Steve Jobs, die tweede rykste op aarde op haar stadium,
op sy laaste toespraak, toe sê hy, daar moet iets groter wees as dit waarin ek geglo het, so daar moet 'n God wees, en toe gaan hy huis toe. Sy geld kon hom eers vrykoop nie. Daarom kom ons vanavond hier op 'n moment waar ek vir Selwyn gevra het, net soos die Heilige Gees hom ook lei, jong man vir wie ek baie agting het, die Here gebruik hom groot. Kom ook hier die onderwys uit so 'n bietjie, ek is skoolhoof gewees, ek kom hier die onderwys uit, ek het 'n passie daarvoor, hier sit onderwysers vanavond hier, hier sit skoolhoofde vanavond hier. Hier sit seuns van God, nie titels nie, wat vir hulle familie soos olie wat afvloei kan wees, om te sê, manne, jy het gekom vanavond vir 'n rede, om die geskenk te ontvang, die grootste geskenk van alle tye, en dis verniet. Ek weet nie of jy 'n bietjie daarop wil bou self, want net soos dit lei, ek meen, ons het nie hierdie moment, toe jy aankom, toe gehaal ek om hier die bank uit, ek sê, praat net saam met my, wat is op jou hart? Kyk hoe glimlach, hy glimlach nog, ek is so ernstig, ons ou manne raak ernstig en die jong manne glimlach nog. Ek soek hy joy terug, ek weet nie van jou nie. Dankie, oom Mario. Oom Mario het gepraat van om iets terug te kry en jy het 'n keuse vanaand om te maak en ek wil eintlik vir jou keuse gee aan hand van 'n story in die Bybel van Elisa, wat seker van die grootste wonderwerke gedoen het. Op wonderbaarlike maniere, hy het 'n seun uit die dood uit laat opstaan, hy het weermagte geslaan met blindheid, belaglike voorsiening laat gebeur het, maar ernste in 2 Konings 6, kom doen hy ook 'n klein wonderwerk. Dit sê net vir my, maak nie saak oor die groot dinge in die lewe nie, maar ook die klein dinge in ons lewens, dat die Here daar ook is, en dat hy daarvoor ook omgee. Dit is 'n interessante story. Profete seuns van Elisa kom en sê, ons het nie meer blyplek nie. Ons moet groter blyplek kry. En hy sê, reg, gaan na die Jordaan, gaan kap vir hulle bome af. En soos wat hierdie seuns besig is om te kap aan hierdie bome, verloor hierdie een seun in 2 Konings 6, vers 5, sê hy, maar terwyl een van hulle die bal kap, val die uister af. Die engel sê, and he has lost his edge. His cutting edge. Ek wonder baie keer, hoeveel van ons, we have lost it. Ons het ons geestelike skerpheid verloor. Ons het ons skerpheid in hierdie lewe en wat saak maak verloor. Hier kom Elisa en hy vra net hierdie vraag, hy sê, waar het dit geval? En as ons eerlik met mekaar is en ons kan daardie antwoord vraag, sê Here, dis waar dit geval het. Daai aand toe ek begin verkeerde goed gekyk het. Daai aand toe ek laat by die huis aangekom het. Daai aand toe ek nie moes stop waar ek gestop het. Dis waar dit geval het. As ons eerlik genoeg met mekaar is en met die Here is om te sê, Here, dis waar ek het laat val het. Kan 'n God genade toon om vir ons te kan terugkry, wat ons moet terugkry. Nie deur ons eie efforts nie, maar deur sy efforts. Want hy kom verder en hy gee ook vir ons die antwoord. Deur hierdie story kom Elisa en hy sê, haal dit nou uit. Hoe kry ek my cutting edge terug? Hoe kry ek my lewe terug? Hoe kry ek dit terug wat hy vir my gekom gee het? Want hy sê in Johannes 10:10, ek het vir jou gekom, so dat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Die vyand kom net 3 dinge doen, steel, slag en verwoes. Maar ek het gekom dat jy lewe en lewe in oorvloed kan leef. Daar's vir jou 'n lewe in oorvloed vanaand hierso. Maar jy moet die keuse maak. Hy sê 'n lewe in oorvloed, die Griekse woord vir die lewe in oorvloed, 'n lewe in oorvloed is die woord peresios. Dit beteken to live a high life, a superior life, a life without limits. Ek weet nie van jou nie, maar Here, ek wil 'n peresios lewe leef. Here, ek wil dit wat ek verloor het, wil ek terugkry in my lewe. En die vyand gaan wil vir jou kom sê, luister, dis te laat. Elisa kom gee die antwoord en hy sê, wat het laat val? Hy kom en hy sny 'n stok af en gooi die stok en die uister het laat drywe. Hy het daai uisterpunt laat dryf en hy sê, haal dit uit. Vat dit nou. Ek wil vir jou sê, jy moet jou lewe terugvat vanaand deur 'n keuse te maak. Die vyand gaan vir jou sê, dis te laat. Jy kan nie meer nie. Jy gaan dit nie kan doen nie. Maar Openbaring 1:17 en 18 sê die volgende, en ek wil vir jou lees.
en is so profound. Hy sê, ek is die eerste en die laaste en die levende. En ek was dood, sê Jesus, en kyk, ek leef tot in alle eeuwigheid. Amen. En kyk, ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Hoekom is dit profound vir my en jou, dat Jesus die sleutels van die doderyk het? Dit is profound vir my en jou, want hy die sleutels van hel, en die vijand het nie as die sleutels van sy eie huis nie, en hy kan jou ook nie daar vashou nie. Luister manne, kyk vir my, hy kan jou nie in daardie depressie vashou nie, hy het nie sleutels om jou daar te hou nie. En jy kan nie daar vastgevang bly nie, en dalk sê jy, ja myself, en ek is so diep in dit, ek kan nie meer dit uitkom nie, is een leen wat die vijand wil hê, jy moet glo. Want Jesus Christus het vir jou gesterf, hy het vir my gesterf, sodat ek en jy een leven in oorvloed kan leven, een perisios leven, een leven high life, een superior life, a life without limits. Waar het jy jou uister laat val? Where have you lost your cutting edge? And dalk is it bad grammar, but it's good theology. Wat jy het laat val? Ek wil vir jou belofte lees vanavond. Uit Deuteronomium 30 uit. Uit die Amplified. Hy sê, and you have returned to the Lord, your God. You have listened and obeyed His voice with all your heart and with all your soul, in accordance with everything that I am commanding you today. You and your children, then the Lord your God will restore your fortunes. Ek wil vir jou dit as belofte gee vanavond uit die skrif uit. Eerstens, ons moet eerlik wees, wat ons het laat val. Dis waar ons het laat val het, Heere. En doen jy wat jy kan doen, en die Heere sal doen wat jy nie kan doen nie. Nou gaan haal het uit. Want jy het 'n keuse om te maak vanavond. Te sê, Heere, dis waar ek het laat val het. Maar Heere, ek wil kom, soos wat Openbaring 2 sê, in vers 2 en 3 of 3 en 4 sê hy, jy het vergeet dit wat jy eerste gedoen het. Jy het laat gaan dit wat jy eerste gedoen het. Bekeer jylle en doen dit wat jy weer in die begin gedoen het. Jy het 'n keuse vanavond om te maak, om te sê, Heere, ek het laat gaan. Ek het laat gaan in my huwelik, ek het laat gaan in my lewe, ek het laat gaan in my geestelike lewe. Maar ek wil vanavond vir jou sê, die vijand gaan vir jou sê, jy kan het nie terugkry nie. Jy kan het nie terugvat nie. Jy kan het nie terugkry nie. Maar ek wil vir jou sê, is alleen, want hy het nie die sleutels van sy eie hel om hom daar te hou nie. En hy kan jou nie in hel hou nie. Jy kan geliberate word vanaand. Jy kan bevry word vanaand. Jy kan vrede beleef vanaand. Dis jy wat daai keuse moet maak. Want hy het vir jou 'n lewe en 'n lewe in oorvloed in store. A high life, a superior life, a life without limits. En ons wil vir jou daai keuse gee vanaand. Ek wil vir jou daai keuse gee. Sê, Heere, I've lost my cutting edge. Heere, ek het laat gaan op my lewe. Heere, ek het so laat gaan, I'm just cutting away. Ek het net kop neergesit. Ek nie, toe ek opkyk, toe besef ek, ek het dinge verloor. Ek het my huwelik verloor. Ek het verhouding met my kinders verloor. Maar die belofte wat die Heere kom gee is, I will restore your fortunes. Amen. Amen. Dankie vir. En ek jou vra dat jy jou oë sluit. Ek wil jou geleentheid gee. As jy vanavond sê, ek het my skerp punt, my skerpheid laat gaan. Ek het verloor. Selfs en ek het dinge in my lewe verloor wat kosbaar was. Ek het nodig om my huwelik terug te wen vanavond. Maar nie net dit nie, ek het nodig om reg te maak met die Here eerste vanaand. Ek het nodig om te bekeer vanaand. Wil ek vir jou geleentheid gee. Bekering gebeur daagliks. So ek gaan twee uitnodigings maak vanaand, terwyl elke oog gesluit is. Hier's wat jy moet weet, bekering gebeur daagliks. Dis die woord metanoia, the renewal of your mind.
maar wedergeboorte gebeur net een keer. So ek gaan twee uitnodigings vir jou gee. Nommer 1, as jy sê self en ek moet bekeer, ek moet my uister weer uit die water uitvat, ek moet my skerpheid weer terugvat, ek moet dit wat ek verloor het weer terugkry. Ek wil daar die keuse maak vanavond om te sê, Here, ek wil het terugvat, dit wat ek verloor het. Dit is my eerste uitnodiging vir jou. As dit jy is vanavond, wat sê, ek moet terugvat, dit wat vir my kostbaar is. Wil jy nie jou hand opsteek terwyl elke oog gesluit is? Dankie, jy kan weer laat sak. Dankie. Dankie. Dankie, Vader. Dankie. Tweede uitnodiging wat ek wil maak, is die uitnodiging van wedergeboorte. As jy hier ingestap het en jy onthou nie eers die woord wedergeboorte enigszins, dat jy 'n geestelike verjaarsdagdatum het nie, dat jy Jesus Christus nog nooit aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker nie, wil ek vir jou daardie geleentheid gee. Sê sy self en ek wil met hom begin een pad stap, in verhouding staan. Ek wil my lewe commit tot hom. Wil ek vir jou daardie geleentheid gee, as jy so sit vanavond en jy sê, ek wil weer gebore word, wil jy nie jou hand opsteek, ek gaan jou nie expose nie. Dankie. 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 Het jy hele paar hande opgegaan en ons gaan achter my aanbid, ek wil jy moet achter my aanbid, maar jy weet jou hand nou opgesteek het vir die tweede keuse. Ek wil jy moet nie uitstap voordat iemand weer saam met jou gebid nie, ons gaan publicly nou bid. En ek wil jy, ons moet as familie en as vriende saam achter my aanbid, want is die grootste gebeurtenis wat met iemand kan gebeur. So bid asblief saam met my achter my aan. Here, ek kom vanavond. Ek kom vanavond. En ek kom verklaar. Ek kom verklaar. Dat ek 'n sondaar is. Maar Jesus, dankie dat U vir my gesterf het. Aan die kruis van Golgotha. Here, dankie dat U bloed my skaamte weggewas het. Here, ek was verlore, maar nou is ek gevind. Vasgevang, maar nou is ek vry. Here, ek was blind, maar nou kan ek sien. Dankie vir 'n nuwe lewe. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons gee vir daardie ouens. Lekker aan die klap. Ek wil 'n tweede gebed doen. Vir jy wat jou hande vir die eerste keer opgesteek het, die eerste uitnodiging. Jy, my oor was oop, maar joune was nie. En ek sal sê 90% van jou man het hulle hande opgesteek. En hier is my gebed vir jou, en ek gaan dit vir jou sê en oor jou bid. Mag Jesus Christus kom, mag hy 'n verfkwas kom neem, mag hy 'n splinter nuwe canvas vat, en die droom wat hy oor jou lewe droom, jou huwelik droom, jou omstandighede droom, jou loopbaan droom, mag hy dit kom skilder vir jou, en mag daardie prentjie so vivid wees, dat jy sal weet wat jou next step sal wees. Kan ons dit bid? Kom ons bid dit, Here. Dit is ons gebed vanavond. Vir elke man wat hier so sit vanavond, Here, wat hulle hand opgesteek het en gesê, Here, ek moet terugkry dit wat kostbaar is. Ek moet terugvat dit wat ek verloor het. Here, dankie vir 'n nuwe canvas. Dankie vir 'n prentjie so duidelik, so vivid, dat ons weet wat ons next step. En Here, dankie dat U ons gaan skerp hou. Mense in ons lewens plaas, wat ons gaan mentor. Mense in ons lewens plaas, wat ons gaan ophelp wanneer ons val. Mense in ons lewens plaas, Here, wat ons gaan help om hoër hoogtes te kan bereik. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade, en Here, dankie vir die herstel van huwelike, van loopbane, van verhoudings, van finansies. Dankie. Dankie vir daardie genade, wat U vir ons toon. In Jesus naam. Amen. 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 Is dit nie wonderlik nie? Manne, ons het gekom op 'n plek waar ons gaan
amper tot ziens sê vir mekaar, en in vrede uit mekaar uitgaan, en soos het is, die van julle wat, soos ek, bietjie onderwijs geswat het, as jy LO geswat het, soos ek, dan het jy baie keer jou toets nie deurgekom nie, want dan sê die docent vir jou aan die einde van die les, die man het baie gehoor, hulle het baie gestrek, maar hulle harte het nie geklop nie, dan beteken die les niks. So kom ons staan saam, en ons gaan bietjie ons harte laat klop, voor ons uit mekaar uitgaan vanaan. Ek wil net vra, Jacques, ek weet jy is deel van die span, as Jacques net gou hier kom, kom ons gee daai mense, wat vanavond gesê het, hulle wil hemel toe gaan, die Heere is hulle redder, en hulle het om aangeneem vanavond. Ek wil vraag die uitlomp manne, kom uit en gaan saam met Jacques, hy het vir julle boekie achter die DVD, hy wil, gaan net saam met hom gauw uitkom, die paar manne moet nou nie skaam wees nie, ons het nou op een mooie plek gekom, gaan net daar na Jacques toe, gaan saam met hom uit, gaan, hy wil net vir jou boekie gee, wat jy kan saamvat huis toe, dankie meneer, dat jy die voortouw neem, ons is nie skaam vir die evangelie nie, hy is nog so paar van julle gewees, baie dankie, kom ons geef hulle hande klap, soos hulle uitkom. Dan wil ek jou nederig vra, en ek, bakkies, as jy nie omgee nie, kom staan hier by my. Jan, kom staan hier by my. Ek wil nie ons vriendskap verloor nie. Ek hou gespanne lag hier. Daar het Jan om sommer ingelig, ons gaan nou blijkbaar dans. Dis mis Afrika hierdie. Nee, ek gaan jou nie ongemakkelijk maak nie. Ek gaan jou vraag vra. Frana, kom staan hier by my. Ek hou van die man sy gees. Het is vir my so lekker hoe ek en hy begin verhouding bou. Kan ek hier vraag, moet nie na jou maaikie langs jou, as hy sy hand opstek, steek jou hand op nie. Jy moet die oortuiging jou hart hee. Wie van julle sê vanavond, as hoop vir hierdie land? Dankie. Wie van julle sê, ek is nie skaam vir die evangelie nie? En wie van julle sê, ek sal vanavond die eerste tree gee, en nie skaam wees daarvoor nie? Dankie. Kom ons gee die eerste tree. Ek wil vir jou vraag, as jy nie skaam is vir die evangelie nie, dan sal jy baie keer goed doen, soos iemand vir jou sê, hartklop, sien nie die heining, jy weet nie hoe, wat, waarom nie, maar jy doen het net. Kan ons vanavond bykie hartklop vir die koninkryk? Kan ons vanavond bykie, hierdie lichaampie van my, sê, dit is nie net gemak nie. Vader, as het jy wil is, dat hierdie beker my voorbij gaan. Hallo Peter, so lekker om jou hier te sien. Daar is nog een Springbok sportman, africhter van die Springbok korfbalspan. Man, hier is manne van God hier vanavond. Ek wil vir jou sê, vanavond gaan ons die eerste tree gee. As jy sê, jy wil eer wat die uitnodiging is, jy is nie skaam vir die evangelie nie, wil ek vir jou sê, kom staan hier voor, die van julle wat kan, kom staan hier voor, want jy is nie skaam vir die evangelie nie. Gee die eerste tree vanavond, wie is nie skaam nie, kom. As daar nie plek is nie, staan ons nie gange. Maar jy moet beweeg uit jou stoel uit. Staan daar om daar, naar die drommese kant toe. Kom ons maak plek vir die manne. Dis wat ek van nou, een oproep kan een nasie laat opstaan, vir Jesus Christus, vir niks anders te nie. Want jy moet een keuse maak, as jy die dag die oproep kry. Kom ons skuif net so, die ander manne kan inkom. Ek hou van wat ek sien. Die hele plek beweeg. Dis wat eenheid beteken, meneer. Ons staan saam. Maar ons doen het vir wie? Vir die koning. Daar is een jong man, ek kom in, ek hou daarvan wat hier gebeur. En nou die tweede ding wat ek gaan doen is, ek gaan nie vir jou een gesang of een psalm wat jy ken, o goed het, God sê het nooit volprese, of dit wat ons net al gesing het nie. Want jy is gewoon daaraan, dit toets jou nie, Christo. Ek gaan vir jou vanavond iets gee wat foreign gaan wees, niet. En jy niet gaan wees om te sê, ek is nie skaam vir die evangelie nie, want dis wanneer jy die prijs begin betaal. So ek gaan vir julle beeldmateriaal daar opzet, ek weet nie wat hulle geleer het nie, en David is een goeie voorbeeld, David pleeg overspel, jy kyk aan manne, dit is vir my die awesomeste prentjie, ek wens ek kan hierdie goed afneem, allemaal is net uit die banke en staan in die gange, en staan op een verskillende plek, maar vanavond, I know julle boys, julle het nie geweet waarvoor julle kom nie, maar dankie dat julle hier staan hoor, dit maak een statement, en die klomp studenten, kom by die punt uit, vanavond staan jy hier, en jy gaan totaal iets niets in jou leven belewe, of nie belewe nie, ons sal gauw sien. Want dit daag jou uit om op te staan en te sê, ek is nie skaam vir my God nie. Want dit is al wat die deurbraak bring. Praat, doe niks. It's walk the walk, nie talk the talk nie. Ons gaan vir julle beeldmateriaal opsit van een man, een blue-eyed boy van God.
van David, wat gedans het voor die ark. En een vrou het hom so gekyk en vir hom gesê, is jy belaglik, jy is die koning, maar jy is naak, jy het net een ou doekie aan. En sy het die rest van haar leven barren gebly, sê die woord. Want hy was nie skaam vir wat hy gedoen het nie. Hy moes in spelonke gaan slaap, hy het die ups en downs van die leven gehad, maar hy het blue eyed boy en koning geword, want hy het gedans voor die koning. Nou as het vir jou vreemd is vanavond, is daar geen ou wat jou hier wil verneder, vooral nie ek. As jou dans is binnen jou hart, dan dans jy so. As jou dans is Afrika, dan dans jy. As jou dans is bakkies, jy staan net daar soos jou voet nou gemaakt het, ek het hom gesien. Hy wou hom nog wegsteek, toe ek hom kyk, toe stop hy hom. Dan sit ek, kyk, trap hy Petro, broer. Maar as jy wil uitbindig raak daar in die bank, en jy sê, dit maak nie saak wat ander van my dink nie. Ek dans voor die koning van konings, dan dans jy vanavond. As jy nie die woorde ken, jy luister net. Laat jou lichaam praat. As jy die woorde ken, of is op die skerms, ek weet nie hoe gaan dit werk nie, dit daag my ook uit, dan dans jy. Ek hoor hier so een tamboerijn. Hier is mannen met tamboerijne. Jan, kan ek vir jou een gee? Jou bakkie sit sommer geritereer daar. Is hier nog iemand wat een tamboerijn soek? Daar so, kyk hier die jong mannen, is nie skaam nie. Nog iemand? Nog iemand? Daar so is nog. Clarence, daar is vir jou ene. En dat is vir een jongman ook een. Kom ons dans bykie soos David gedans het, en dan gaan ons lekker huis toe vanavond. Ok, want dan gaan jy makkeliker by elkaar uitkom. Goed, dan gaan jy... Vader, dankie vir een aand soos hierdie. Dankie vir een tyd wat jy vir ons nog geskenk het om die naam groot te maak. Dankie dat jy die begin en die einde is. En laat ons weet... Laat ons nie een skrif alleen aanhaal, van u sal ons nooit los en ons nooit verlaat nie, want die meer feit laat ons hier staan vanavond, is een getuie daarvan. Ek bid een seën oor elkeen hier vanavond uit, een dubbele maat van die grootheid, die goedheid, die guns, op elke persoon soos hy hier uitgaan. Want vanavond het ek besef, Here, in die teenwoordigheid, kan ek verander, en meer soos u word, kan ek so seuns en dogters word, wat jy as voorbeelde gestuur het, kan ek my koningskap in die huis terugneem, kan ek begin dans voor jy, en te midde van wat ander dink, is het jy plek, om hulle uit te sorteer, want jy het in die begin gesê, ek kan nie eet van die boom, van dit wat goed en wat kwaad is nie, the mind of Christ, only he decides, who to judge, I need to take stewardship over my life, and I take my life tonight as a steward, a good steward of what you've given to me. My finances, my family, my close family, my gathering family. And I go out tonight a changed new man of God that can never be the same again. En ek bid, laat ons elkeen vanavond soos ons mekaar genooi het, sal aanhak in mekaar, dat ons die sterkte sal verbeleef van wat twee meer in my naam vergader, daar is ek. En Here van die leerskare, jy het die grootheid en die goedheid in ons bewys, want die niet is weer gebore, selfs vir my, want hierdie is nie traditioneel nie, hierdie is nie gewoon nie, hierdie het tot my gemakzone een bietjie geskit vanavond, maar vanavond is my voete los, my hart is los, daar is een joy wat uitkom, want die woord sê, word weer soos een kind, en vanavond wil ek een kind wees, van een levendige God, en dit bid ek in die mooiste, en die wonderlikste naam wat ek ken, in die naam van Jesus, en ons allemaal sê, Amen, gaan in vrede, gaan vertel die goeie nuus, en ons sien julle weer volgende jaar.